Dames en heren, ek is Chantal de Kok, ek is die curator van die Afrikaanse Taalmuseum en Monument. En het is my voorreg om u vandag welkom te heet by die Neville Alexander Gedenklesing en die volgende gaste en organisaties teenwoordig word verwelkom. Die burgemeester van Kaapse Wynland District, municipaliteit, Dr. Helena van Schlecht, raadslid Kobus du Plessis, directielede van die Huguenote Gedenkskool, directielede van die Stichting vir die Bemagtiging deur Afrikaans, directielede en personeel van die Afrikaanse Taalraad, lede van die ATKV en Vriende van Afrikaans, Parelse Sakekamer, die Suid-Afrikaanse Museum Assosiasie, SASNEF en Drakensberg Toerisme, dan is ook lede van die Wes-Kaapse Onderwijsdepartement, wie ons welkom heet, voorzitter van Radio KC, verteenwoordigers van die media soos Litnet, LAPA Uitgewers, Parel Pos en Radio KC. Benoemdes en ontvanger van die Neville Alexander eerbewijse en lede van die publiek. En dit is waarlik een mooi gezicht wat ek vanoggend voor my sien. Baie welkom. Dit is nie net die Neville Alexander gedenklesing wat ons vandag vier nie, maar ook die instelling se 45ste verjaardag. Op 10 Oktober 1975, 45 jaar gelede, was daar skare by die taalmonument, hulle noem 40.000, en ek wonder altyd oor daai getal op aarde dit moontlik is. Maar elk geval 40.000 volgens die boeke, tale voordragte, kore en verbyvlugte deur die lugmag en 'n polemiek wat die opening vooraf gegaan het ten opsigte van wie welke sou wees en wie nie. Die monument in die taalmuseum is geskep as verwysing na die genootskap van regte Afrikaners wat in 100 jaar tevore op 14 Augustus 1875 die doelwitte gestel het vir die vertaling van die Bybel in Afrikaans en die bevordering van Afrikaans as 'n lees- en skryftaal. Interessant genoeg was daar 8 stigterslede van die GRA verteenwoordig in 1875 en ons raad bestaan vandag uit 8 lede, so ek weet nie hoe, dit is 'n gelukkige toeval. Maar in teenstelling met die verlede verteenwoordig ons huidige raad 'n breë spektrum van kulturele, linguistieke, regs- en finansiële kundigheid wat met vrug tot voordeel van die instelling aangewend word. Die voorzitter van die huidige raad is professor Saal. Hy is ook die voorzitter van die departement Afrikaans by UNISA. Hy het sy meestersgraad in Afrikaans ontvang in 1994 en in 2009 die PhD ontvang. Hy het talle artikels wat op taal en spesifiek Afrikaans fokus in verskeie vaktydskrifte en joernale gepubliseer. Vanaf 2012 tot 2014 was hy betrokke by die Afrikaanse Taalraad. Vanaf 2005 tot 2007 was hy lid van die Taalkommissie en vanaf 2014 tot nou was ons so gelukkig om hom te hê as ons voorsitter van ons raad. Eers as 'n raadslid en later as die voorsitter van die raad. So professor Saal, u is nou aan die beurt. Ek gee met graagte oor aan u. Is verskriklik lekker om vir verandering so fisiese gehoor te ken. Ek is so gewoond aan dat iemand al teen die tyd geroep het, unmute your mic, of soos die een persoon gesê het hier in die begin van die grendeltyd, unmute your micro, dan drap ons allemaal microwave toe. Dit is vir my baie lekker om julle hier as vriende van die Afrikaanse Taalmuseum en Monumente. Dit is 'n verskriklike mooi opkoms. Ek hoop nie ek maak julle te veel kwaad met hierdie ou lesingkie, hoe praat jy van my nie? Maar sit maar net jou masker op, dan kan jy rustig agter die masker jou gevoelens weergee. Vandag vier die Afrikaanse Taalmonument sy 45ste bestaansjaar. Ons sou vanaand 'n deftige verjaardagbal gehad het. Ek het my vrou saamgebring, want ek het ook my dansskoene ingepak. Maar COVID-19 het natuurlik gesorg vir 'n nuwe normaal met nuwe alternatiewe planne. As alternatief vir die uitgestelde verjaardagbal het die ATM besluit om op hierdie spesiale dag die prestigeryke Neville Alexander toekenning te maak aan verdienstelike wenners. Michael, hulle weet nog nie wie hulle is nie. Nou laat ek sommer nou gou hierdie name, dan is dit uit die weg geruim. Nee,
ons sal julle maar 'n bietjie in afwagting laat sit. Op 'n geskiedkundige dag soos hierdie, waar die ATM natuurlik terugkyk oor 'n tydperk van 45 jaar, wil ek veral bestek opneem van die prosesse om Afrikaans te herskep. En jy kan nou klaar dink waarin gaan hierdie breitjie. My tema vandag is dan om Afrikaans te herskep. En dis ontleen aan 'n bydrae van Neville Alexander, wat hy gelewer het in die bekroonde boekpublikasie Veelkantiger Afrikaans, streeks variëteite in die standaardvorming in 2012. Julle sal onthou, Neville is ook in Augustus 2012 het hy heen gegaan. Toch nou, klink ek prachtig soos 'n predikant. Ek vermoed is dat moontlik een van sy heel laaste gepubliseerde bydraes wat hy self nog geskryf het. Ek wil juist vandag aan die hand van die insigte in hierdie bydrae 'n bestekopname doen van die status van die historiese dialekte Kaaps en Gariep Afrikaans, vroeër bekend as Oranje Rivier Afrikaans, ook noordwestelike Afrikaans soos Cornelis dit in geklassifiseer het. Wat het gebeur met die dialekte van Afrikaans die afgelope paar dekades? Hoe lyk Kaaps en Gariep Afrikaanse grondgebied hier in 2020? Waar staan ons met die herskepping van Afrikaans? Wanneer daar gewoonlik oor die herskepping van Afrikaans gepraat word, dan neig die gesprek om slegs te fokus op die strukturele insluiting van die dialekte in standaard Afrikaans. Vir my is daar twee dimensies aan hierdie gesprek oor die herskepping van Afrikaans. Enerzijds hou dit in dat die Afrikaanse ruimtes herskep moet word, en andersins dat standaard Afrikaans veelkantiger word. Om het dan nou maar reguit te stel, dat die standaard geafrikaniseer, gedekoloniseer te word. Neville Alexander argumenteer oortuigend in sy bydrae om Afrikaans te herskep, dat die ondeurdringbare muur en vervreemdende muur tussen straat, dis nou die dialekte, en standaard verbreek moet word. Alhoewel hy dit primêr hier het oor die gelyke waarde van dialekvorme as geldige talige opsies naast die standaardvorme, is ek oortuig dat hy die herskepping van gereguleerde ruimtes sou uitsluit nie. Jammer. Ek onthou byvoorbeeld hoe daar tydens my op skoolopleiding verskriklik klem gelê is op regte Afrikaans, ook later het dit bietjie verbloem met gepaste Afrikaans, en dan ook weer verkeerde of onvanpaste taalgebruik. In breë terme het dit daarop neergekom dat die standaard die enigste gepaste korrekte register is vir die formele domeine, en dat dialekte slegs geskik is vir die informele gebruikssfere. As 'n produk van daardie bepaalde tydsgewrig, het ek hierdie heersende en normerende taalbeskouing sonder enige protes aanvaar en so gepredik. Dis waar hy predikant komment van my vandaan kom. Ek sou egter hier tydens my universiteitsjare, ek wil ook nou nie my datum weggee nie, maar hier in die vroeë 90er jare, toe ek veral blootgestel is aan die protesliteratuur by Universiteit van Weskaapland en 'n groter kritiese bewustheid gekry het. Het was toe die tyd wat ek begin het om gevestigde taalbeskouwings uit te daag en te bevraagteken. Eindelijk is dit 'n kenmerk van die laatmoderne tyd, dat die hegemoniese orde uitgedaag word en dat daar kritiese vrae gevra word oor die geldigheid van standaardtale. En binnen hierdie context staan die hele beweging van die kolonialiteit natuurlijk. Een van die vroegste voorbeelde waar gereguleerde ruimte in Afrikaans uitgedaag word, is ongetwyfeld die systematiese gebruik van Kaaps as literêre kode deur Adam Small in die 60er jare. Hierdie doelbewuste gebruik van die destydse gestigmatiseerde variëteit Kaaps as literêre kode is tekenend van 'n direkte protesaksie teen standaard Afrikaans en sy prestige assosiasie met die literêre domein. Volgens Hein Willemse staan Kaaps hier as 'n teken van die, en ek begin aanhaal,
as 'n teken van die uitdagende, 'n selfbewuste uitdaging van die wit sosiale orde, waar al die stereotypes van onderdanigheid, onintelligentie en hedonisme op hulle koppe gedraai word. Sluit die aanhaling. Hierdie teenhegemoniese daad van Small sou as wegbereider dien vir 'n generasie skrywers na hom, om die teenhegemoniese stem vreesloos uit te dra en te vestig. Ons sien dan dat die inspan van dialekte en dan spesifiek Kaaps, omdat hy groter vitaliteit en lewenskragtigheid eintlik het as geriep Afrikaans, veral hier in die Afrikaanse letterkunde in die 80er jare nuwe bloeitydperk beleef. En Pieter Snyders bly nou maar een van my gunsteling gedigte, jy weet, met sy bundel So Ordinary Man's Breakfast met Vuur. Moet jy daai gamma taal gebruik? Dit is nie mooi nie. Nou, ons gaan hom gebruik. Nou, hierdie opbloei van Kaaps was geen toevalligheid nie, want dit was vanuit die dampkring van die bevrydingspolitiek dat die idee van 'n people's education gebore is, waaruit alternatiewe Afrikaans sy beslag sou kry. Kenmerkend van hierdie Kaapse bevrydingsbeweging was die verwerping van standaard Afrikaans en die ideologiese inkleding van alternatiewe Afrikaans, met Kaapse Afrikaans natuurlik as basis, as 'n inklusiewe, bevryde en demokratiese alternatief tot die eksklusiewe standaard Afrikaans. In aansluiting by die veranderende politieke landskap in die 90er jare sien ons die toenemende sentraalstelling van dialekte in die Afrikaanse letterkunde, met skrywers soos Lloyd Sauls, Maistraat en Anna Praat Pooms, Marius Titus, Zulfa Ottosalis met haar jeugroman Dikkie van die Bokaap, en dan onlangs Ronelde Kamfer en Nathan Trantraal, Jokers en Survivors. Natuurlik is hierdie aansny van dialekte in die literêre domein nie beperk tot Kaaps nie, alhoewel sommige dit so glo. Maar skrywers soos Elias Pienel, Thomas Deacon, Hans Du Plessis, Jojodia Engels, selfs ons ou Jan Spies daar uit Namibia, Florence en Fulton, het bygedra om geriep Afrikaans ook as literêre kode in die openbare domein te hou. Die uitgebreide dialek voetspoor in die literêre domein het moontlik as wegbereider gedien vir die groter dialekblootstelling in die media hierna die eeuwwending. Die media landskap het drasties verander met die verskyning van die dagblad Son, as ook seepie soos Suidooster, Arendsvlei, geselsprogramme soos Jou Show, film soos Noem My Skollie, en is dit daarom vir jou 'n bladdie goeie film, waarin Kaaps natuurlik benut word. Die media bly 'n kragtige platform om dialekte te versprei en sprekers eienaarskap van hulle dialekte te laat neem. Ek moet vir julle sê, ek, daar in ons huis, Tamaf, Shukran, Fitna, Kanala, al net so lekker soos my moena. Ek is natuurlik bitterlik vies vir AB wat nou hier ander vroue begin vat het. Ek mag eens die gesprek noem in die huis nie, want as het wil jy dit ook doen, dan sê ek maar, Tamaf, Tamaf. Hoekom is hierdie sentraalstelling van dialekte in sulke institutionele ruimtes belangrik vir die herskepping van Afrikaans? In die eerste plek dan, kan die toenemende dialekblootstelling in gereguleerde ruimtes dialekte positioneer as legitieme, geldige taalkodes met 'n eie prestigewaarde, sodat Afrikaans sprekendes, wanneer hulle aan dialekte blootgestel word, nie meer slegs, soos Adam Small dit by geleentheid gestel het, kleerling raak sien nie. Want julle weet, dit maak baie seer. In die tweede plek, kan dialekte in openbare ruimtes ons toenemend bring onder die beeldrykheid, woordkrag en meer funksionele waarde van hierdie dialekte. Daar is genoegsame bewyse dat dialekte 'n kragtige kommersiële waarde het, soos wat dit alreeds vergestald is in verskeie kreatiewe ruimtes. Byvoorbeeld in die teaterproduksies soos Afrikaaps, Kap aan, Joe Barber, hy twee mannetjies kan jou stikkend maak, jy weet.
musiek bly spelen soos District 6 en Guma. En ons onthou vir Talib, jy weet wat instrumenteel hier was, saam met David Kramer. En die muziek van kunstenaars soos Brase van die Kaap, Hemelbesem, Jitsvinger, en daar het ons een wereld, ou Vito wat die dinge so laat ruk. In die derde plek kan die gebruik van dialekte natuurlijk in sulke openbare ruimtes demonstreer hoe dialekte naast die standaard gebruik kan word as geldige opties, sonder om die standaard Afrikaans te verdring of na die periferie te verskuif. Daar is soms die verwronge persepsie, as jy praat van die inbring van dialekte, dan beteken dit noodwendig die uitskuif van standaard Afrikaans. Ek huldig nie daai opinie nie. Die koerantsom is vir my hier 'n treffende voorbeeld van die naast mekaar stelling van standaard Afrikaans en Kaaps in hulle beriggewing. Dialekte sal ook nooit alle gebruiksdomeine wat met die standaard geassosieer word betree nie. Maar daar is prestige hindernisse wat aanwesig is in taal, wat het moeilik maak vir dialekte om sekere hoogst formele domeine, soos bijvoorbeeld die hof of TV nuusuitsendings binne te dring. Het gaan nog 'n lang tyd vat voordat iemand by die neus sal sê, alweer maar as ek het, hier is die nuus nou. It's not going to happen soon. In die laaste plek kan die toenemende gebruik van dialekte in openbare ruimtes lei tot 'n spontane proses van herstandaardisering, omdat dit normgewende instellings kan dwing om kennis te neem van dialekvorme vanweë hulle reikwydte. Ons het al gesien hoe daar vanaf 2009 'n belangrike kopknik gemaak is in die rigting van dialekvorme in die AWS en die HAT. Daar is myns en sinds die afgelope twee dekades betekenisvolle tree gegee om, soos Neville Alexander het stel, die muur tussen dialekte en standaard Afrikaans in openbare ruimtes af te breek. Maar het is echter nou eers die begin van hierdie Afrikanisering van die openbare ruimte in Afrikaans. Ons het ver gekom, maar ons het nog 'n ver pad om te loop. Een ruimte wat nog smagtend is na betekenisvolle veranderinge, is natuurlik die Afrikaanse klaskamer. Die erkenning van leerders se dialekte in die klaskamer is nog steeds beperk tot enkele literêre tekste. Ons het hier 'n morele verantwoordelikheid om ons leerders as multidialektiese sprekers te ontwikkel in die Afrikaans klaskamer. Dit behels natuurlik die erkenning van dialekte soos Kaaps en Geriep Afrikaans naast standaard Afrikaans in die skoolkurrikulum. 'N pleidooi in hierdie verband is al deur akademici, soos Michael Lekodeer, wat vandag aanwesig is hier, gelewer. Naast die herskepping van hierdie openbare institutionele ruimtes, moet ons en mag ons en kan ons terechtvra, wat het met die herskepping van standaard Afrikaans gebeur? Wat vordering het ons om te wys op die vraag van Neville Alexander, toe hy in die betrokke bydra waarna ek verwys het, al in 2012 gevra het, en ek haal aan, het ons nie dalk hier voor ons 'n historiese geleentheid om die standaard in 'n meer buigsame vorm te giet nie, een waarin daar onder meer 'n groter verteenwoordigende ruimte geskep word vir die bydra van Kaaps, Oranje Rivier Afrikaans en ander variante, nie alleen wat betref die leksikon van die taal nie, maar ook sy syntaksis, sy morfologie en sy fonologie. So 'n onderneming sou byvoorbeeld gelyke waarde gee in die gebruik van tramakassie en dankie. Ons sal taal nie meer so 'n ondeurdringbare en vervreemdende muur tussen straat en standaard oprig soos wat ons tans doen nie. Ons taal sal nie meer so ondeurdringbare en vervreemdende muur tussen straat en standaard oprig, soos wat ons tans doen. Moenie bekommer nie, nog net so 2 bladsye, dan kan ons weer rustig agteroor sit. Ons pogings om standaard Afrikaans te herskep, te Afrikaniseer, het grootliks beperk gebly tot die leksikon. Soos die doelbewuste pogings om leksikale items van Maleise en Arabiese herkomst, as ook enkele items uit Geriep Afrikaans, in te sluit in die 2009
en 2017 uitgawe van die AWS. Ons het begin om erkenning te gee aan streektaal die term so Shukran, nee, my moena, Tramakasi, naas dankie, Kanala, naas asseblief, Doa maak, vir voorbidding doen, Fitna, en die doen ons nog als lekker, Skinner, Poenankies, naas oulik, Umi, naas moeder, Boeja, naas vader, en daar het my wêrelde onlekker. Ek voel daarom vandag onlekker. Ons sou gesê het, ek sal sê, ek voel taubo. Nee, die nama, daar voel jy daarom diep sleg onder die weer. Ons het echter nog nie daarin geslaag om die siel van standaard Afrikaans te verander nie. Daai siel bedoel ek die grammatika. Terwyl vorme soos, dis lekker om vandag hier te is, dis een groot klomp mens hier. Amal ken van sing, of seker is ken van sing, dis hulle se mense. Ek hou van hom oor, ne? Dis moeilik soms met die masker, maar ek hou van hom masker ook. Om saam familie te bly is moeilikheid soek, glo my. Pa goed kom hore, nie met die vee goed nie, net pa goed. En ek het sleg oor. Hierdie vorme is algemeen gebruiklik en toch word het nog nie erken as standaard opties nie. Afrikaans onderwijsers word elke dag geconfronteer met soortgelyke dialektiese vorme wat dan weer eens as onvanpas gesien word en met daai vieslike rooi pen gekorrigeer moet word. Daar het al pleidooie uitgegaan van die geleerders van Afrikaans onderwijsers dat dialektiese riglyne opgestel moet word wat frequente dialekvorme as legitieme opties erken. Ons moet erken dat daar nog nie genoegsame uitwissing was van die muur tussen standaard en straat nie. En terwyl ons as taal wetenskaplik is, en ek is hierdie groot sondebok ook, besig is om te theoretiseer oor hoe Afrikaans herskep moet word, is die jeug rondom ons lank al besig om 'n meer soepele en verruimde standaard Afrikaans te skep. Ek is so bly, ek het daarom een hartsnaar raak geboor vanmiddag. Neville Alexander het geglo dat Afrikaans as taal van versoening en eenwording geprojekteer kan word. Die herskepping van Afrikaans staan in diens van sodanige versoening, maar ook in diens van restitusie. Deur die sentraalstelling van die Afrika-variëteite van Afrikaans en die ontstaansgeskiedenis van Afrikaans, die groter verteenwoordiging daarvan in standaard Afrikaans en in die openbare ruimtes, kan 'n herskepte Afrikaanse instrument van restitusie, eenwording en versoening word vir sprekers van Afrikaans. Vir Neville Alexander gaan dit nie net oor die moedertaalsprekers van Afrikaans nie, maar ook en veral hoe Afrikaans as 'n simbool van versoening na buite uitgedra kan word. Is daai beeld na buite wat ons Afrikaans soms baie seer maak. Afrikaans as ook Afrikaanse instellings bestaan nie in 'n vakuum nie, maar vorm 'n integrale deel van die veeltalige bestel en daar moet uitgereik word na ander tale. Neville Alexander beklemtoon dat die winste wat Afrikaans weens sy vroeëre bevoorregte posisie behaal het, met ander Afrika tale gedeel moet word. Afrikaanse instellings is die beste gepositioneer om die voetspoor van Afrikaans as versoeningstaal na binne en na buite te vergroot. En ons sien al reeds verskeie instellings wat op hierdie oproep gereageer het. So 'n instelling wat oor die afgelope dekade hard gewerk het om sy beeld binne die Afrikaanse taalgemeenskap, maar ook na buite te verander, is die Afrikaanse Taalmuseum en Monument. Die Taalmonument was nog altyd in omstredenheid gehul, en het sedert sy inwyding op 10 Oktober 1975 gereeld onderhewige kritiek deurgeloop. Soos ons almal baie goed weet, was hierdie kritiek as gevolg van die ideologiese verbintenis van die monument. Die monument is gesien as simbool van Afrikaner nasionalisme, as simbool van uitsluiting, as 'n apartheidsmonument, wat brein en swart sprekers gedurig daarin herinner het hoe hulle gemarginaliseer en gebrandmerk is en tot stiefkinders in die Afrikaanse taalgemeenskap gerangeer is. Dis ons geskiedenis. Ons erken dit,
en ons neem kennis daarvan. Ons mag een ander voetspoor achterlaat vorentoe. Natuurlijk was die museum hier langzaam, minder omstrede en het oor die jare heen betrekkelijk onder die kritiek rader beweeg. Dit sou echter altijd een grootse uitdaging wees om die ATM te herpositioneer as een inklusieve ruimte wat alle Suid-Afrikaners wil dien. Die monument met sy panoramiese uitsig het in recente jare die skeppende centrum geword vir die herpositionering van die ATM. Om een diverse groep Suid-Afrikaners na die ATM te lok, is daar besluit om die ruimtes by die taalmonument aan te wend vir veeldoelige doeleindes. Konserte is gereel by die taalmonument en deur een diverse groep kunstenaars te betrek, van die heuwels fantasties tot by Revense, tot by die immer gewilde rockets wat net nie kan uitraak en nooit sal uitraak nie. Deur sulke konserte te reël, het konsertgangers mettertyd 'n groter diversiteit begin toon en het die monument 'n platform geword vir interkulturele interaksie. Met ons groen galery uitstallings het die monument ook begin om ruimte te skep vir opkomende digters en skrywers om met hul skryfwerk die veelkantigheid van Afrikaans te vier. Op soortgelyke wyse is daar hard gewerk hier by die museum om die uitstallings en versamelings ook te herskep en om die bydrae wat die kooi en die slawe gespeel het in die ontstaan van Afrikaans na die sentrum te bring. Hulle het nie net bygedra nie. Hulle is sentraal gestel hier by die museum. Sê dat hierdie geskiedenis van ons, wat ek ook geleer het in 1652 begin het, die nederzettingsgeskiedenis van Afrikaans, eindelijk veel vroeger begin het. Daar in 1590 is daar al gewoeker dier die kooi met die mooie taal wat ons vandag in soveel vorme praat. Ek is oortuig dat die bewuste herskepping van die ATM toenemend daarin slaag om Suid-Afrikaners uit te daag om anders te dink oor die instelling in Afrikaans. Die herskeppingsproject van Afrikaans vra van elke Afrikaans sprekende met een masker, sonder een masker, om sy of haar deel te doen om Afrikaans as taal van versoening te bevorder en uit te leef. Een ideaal wat Neville Alexander geglooi het, sprekers van Afrikaans in staat is om te bereik. En ek haal aan wat hy sê. In plaas van die stigma van die taal van die onderdrukker, kan sprekers van Afrikaans, net soos die van enige ander Suid-Afrikaanse taal, daartoe aspireer om vir hulle moedertaal die strale krans te verwerf om 'n taal van bevryding en eenwording te wees, sluit die aanhaling. Ons is dit verskuldig aan die bekroonde akademikus, taalaktivis, opvoedkundige, voorstander van veeltaligheid Neville Alexander, om sy ideaal van 'n taal wat dien as taal van versoening wat nasionale eenheid bevorder, dat het waar word. Ons is dit aan sy nalatenskap verskuldig. Met die Neville Alexander prestige toekennings vereer die ATM vandag verdienstelike wenners wat reg laat geskied aan hierdie ideaal van Neville Alexander, namelijk deur Afrikaans in te span as instrument van sosiale samehorigheid en versoening. Ek saluut julle. Shukran. Goeiemôre almal. Dit is vanoggend vir my groot voorreg om ja, ons eerste wenner van die Neville Alexander eerbewys aan u voor te stel. Van jaar se organisasie wat vereer word vir hulle onbaatsigtige en uitnemende diens aan die Afrikaanse taalgemeenskap is die Stichting vir die Bemagtiging deur Afrikaans. Hulle staan ook bekend of ons ja, kort sê ons SBA. Hulle het aangedui dat al prysgeld geborg deur Naspers sal aangewend word vir 'n veeltalige skryfprojek. So, die SBA is 'n nuwensgewende organisasie, wie se missie dit is om geletterdheid deur Afrikaans te ontwikkel. Hierdie jaar is hulle deur
Neil Naroe, hulle uitvoerende directeur, benoem. In sy motivering sê onder andere die volgende. Sedert 2015 is dit vir die SBA van groot belang om 'n sinvolle en 'n eie tydse bydrae binne die Suid-Afrikaanse samelewing te maak. Om veral by kinders van jongs af 'n bewustheid te skep van die onskatbare waarde van 'n veeltalige leeromgewing. Terselfdertyd word respek spesifiek vir Afrikaans gekweek, terwyl multitaligheid 'n sterk bydrae tot nasiebou deur taal lewer. In steede van 'n skeiding in diverse tale, glo die SBA dat taal moet verenig en daarom dra die SBA op onder meer die volgende wyse tot veeltaligheid by. Eerstens, deur die uitgee van bondige en praktiese drietalige sakgids as 'n waardevolle werksoekinstrument wat hulle sedert 2017 wyd in biblioteke, skole en ook in gemeenskapsentrums versprei. Verder is daar in George ook 'n hoërskool Tembaleto waar leerders wat Afrikaans as 'n addisionele taal neem wat hulle ook ondersteun. Dit het die SBA gemotiveer om by die skool betrokke te raak en hulle gee vir hulle aanvullende leermateriaal sodat die veeltaligheid binne die onderrigstelsel ook kan gedei en dat die kinders ook dan die nodige ondersteuning kan kry vir die addisionele taal wat hulle dan nou aanleer. Verder ondersteun die SBA verskeie ander veeltalige projekte, maar ook vir hulle verskeie veeltalige kinderboeke, onder meer die Kokerboom, 'n Kersverhaal. Weens die gewildheid van die leerboekie, het die SBA in 2018 die verhaal vereenvoudig en omskep in 'n inkleerboek, wat het dan 'n bietjie eenvoudiger maak en meer beskikbaar maak vir almal om te verstaan. Dit is in 2019 in al 11 amptelike aanstale vertaal, om jong kinders reg oor die land in hul moedertaal die vreugde van stories te laat beleef en tale op so 'n manier as 'n versoeningsmedium aan te wend. As 'n vorm van erkenning aan die inheemse taal van ons eerste nasies, wat ook steeds vandag 'n blywende invloed op Afrikaans het, is die Kokerboom in 2020 in Kukugwap vertaal. Ander tale of ander boeke sluit ook in Robbie die Rowwe Rot, asook Fatima. Ook werk die SBA sedert 2016 aan 'n storieprojek. Die storieprojek is daarop gemik om die unieke verhale van ouer mense oor die diverse Suid-Afrikaanse landskap en gemeenskappe, spesifiek die Eerste Nasies, vergete groepe en inwoners ook op afgeleë streke op video te dokumenteer. Hierdie storievertellers se verhale is telkens met Engelse onderskrifte, maar ook in gebaretaal aangevul, om dit regtig met die breër taalgemeenskap te kan deel. Afrikaans Sing is nog 'n SBA-projek. Hierdie uiters suksesvolle koorgeleentheid word sedert 2016 op 'n jaarlikse basis in die Aardskep aangebied. Dit word ook aangebied om sang deur Afrikaans deur middel van sang as 'n middel tot versoening oor verskillende kulture heen en weer te vier met die insluiting ook van 'n gebaretaalkoor en 'n tolk asook isiXhosa, Zulu en Engels. En in 2017 het die SBA 'n Mandela Dag Jeugleiersforum aangebied waardeur 35 matrikulante van verskillende skole bymekaar gebring is en alhoewel die verrigtinge in Afrikaans gelei is, het die inklusiewe groep leerders ook twee isiXhosa huisteeltaalsprekers wat Afrikaans as addisionele taal op skool neem ingesluit. 'n Onderwyser berig daarna: "Ayabonga was so gelukkig. Hy praat nou heeltyd met my in Afrikaans en klink my het 'n groot liefde vir ons taal ontwikkel." Op daarin noot wil ek vra dat professor Stuart van Wyk asseblief vir ons hierdie prys wil ontvangs neem. ATM, die Afrikaanse Taal Museum en Monument, baie dankie sê vir hierdie eerbewys en ook dat het geskied in die naam van Neville Alexander. Ek moet onmiddellik my belange hier verklaar, want ek is raadslid van die ATM en ek sit ook op die direksie van die SBA, so dat klink 'n bietjie soos nepotisme, maar ek kan nie verseker, ek het nie 'n tender gekry nie.
So alles is in orde. Maar ek dink wat hierdie twee organisaties by mekaar bring is juist dat hulle werk in die gees van professor Saal se lesing vanoggend, die herskepping van Afrikaans, en dat is absolute synergie tussen die werk wat die ATM doen en wat die SPA doen. En dit is waarom ons voorzitter, Dr. Sandra Prinsloo, en ook ons uitvoerende directeur, Dr. Neil Rooney, vanochtend hier kan wees nie, want hulle is juist in die platteland bezig met baie waardevolle bemachtigingswerk. Onder andere het die gehoor van die storyproject waarmee Sandra Prinsloo bezig is. So baie dankie vir hierdie erkenning van die werk wat die SBA doen. En ons hoop om in die toekomst baie nou nog saam te werk met die ATM en hierdie project van die herskepping van Afrikaans en die inclusiviteit van Afrikaans nog verder voor en toe te neem. Maar professor Saal het ook voor ons gewys, daar is nog een lang pad wat gestapt moet word op hierdie route. So, baie dankie. Goeiemorgen, dames en heren. Van jaar is een individu wat vereer word vir haar onbaatzuchtige en uitnemende diens aan die Afrikaanse taalgemeenskap is Geirea Frederiks. Haar prijsgeld, geborg dier Nasper, sal aangewend word in behoeve van relevante taalproject. Hierdie dichter en skrywer is dier Cheslin Draghoender, een jong dichter, benoem. In sy motivering sê hy onder meer: ek het Geirea 2017 by een werkswinkel ontmoet waar ek achtergekom het dat sy baie passievol is oor die taal en die oordrag daarvan aan kinders en volwassenes. Sy is tans betrokke by een gemeenskapscentrum waar sy baie vertrouwd is met die opbouw van gemeenskappe en nalatenskap en kreatieve individu. Sy help dageliks kinders in die achterblevende gemeenskappe om hulle uit te druk en hulle taal in hulle kreatieve werke, en is een van die hoofdorganiseerders van die Vletse Fees in Parel waar jong mense en selfs volwassenes die geleentheid kry om hulle talente bloot te stel. Ter ondersteuning van haar aansoek het Ankie Krog, die bekende dichter, die volgende gesê: sy wy nie net haar lewe daaraan om Afrikaans vir uiters onmagtigde mense toeganglik te maak nie. Sy help en leer hulle ook hoe om so sy bestaan, hoe gerang ook al, deur middel van Afrikaans te maak. Afrikaans is Geirea se oorlewingstool en sy leer ander om ook daardie gereedskap aan te sluip en te gebruik om te oorleef. Ook ter ondersteuning sê Jacques Averill de Tooyt, akademies en ondervoorzitter van die PAN Suid-Afrikaanse Taalraad se Weskaapse tak, die volgende: in een seminale 2015 tekst van Rajen Mestri, hy is een professor in taalkunde aan die School van Afrika en Gender Studies, antropologie en taalkunde aan die Universiteit van Kaapstad, word geskiedenis, politiek en die taalvraagstuk na vore gebring. Dit is in hierdie context dat die werke van Geirea hoofsaaklik in Afrikaans verwoord aanklank vind en toeganglikheid bied vir die gemarginaliseerde gemeenskappe waar geleenthede in hulle taal en dialek skaars is. Ook ter ondersteuning sê Ethel Williams, die dichter en senior lektor aan die Universiteit van Kaapstad, die volgende: haar poesie maak 'n diepgaande beroep op die aanhoorders en laat hulle voel dat hulle gehoor word waar hulle andersins in stilte gebly het. Dit is nie net die inhoud van haar gedigte wat die gehore ontroer nie, maar die feit dat sy in Afrikaans skryf, iets wat deesdae skaars onder brein- en swartskrywers is. Onder haar initiatieve stel die moedertong werkswinkels vir kreatieve skryfwerk, haar formele mentorskapprogram, as ook haar pogings om jongskrywers aan literêre feeste bloot te stel. Deur haar werk in Afrikaans het Geirea 'n rolmodel vir baie geword en sy dra by tot die viering van die taal se skoonheid en nalatenskap. Geluk, Geirea. Away met my kinders. Ek het in 'n huis groot geword waar ek eerst in skool gegaan het in standaard Afrikaans. En ek het nooit besef wat ek praat as Kaapse. Totdat ek Adam Small se werk en Ronelda Kamfer en allemaal hierdie grootes ingeneem het. En mense, ek het geheel die dag toe ek uitvind wat ek klink is nie wat ek leer nie. So het ek tyd van morning gevat. En ek het gevoel asof ek gekil was om in my moedertong my te express.
Maar moet nie fout maak, ek love Afrikaans. En die manier hoe ek op school geleer het, is net so sexy soos Kaaps, maar Kaaps is meer flamboyant. Attitude. En toe het ek myself gesê, if I feel like this, how many out there is still struggling? En ek gee nie om wat julle doen nie, ek is nou al grys al. Ek is so oud, ek is net grys vroeg, van 20 eintlik al. Maar ek het myself gesê, I will search out whatever way I can. Ek het nou, daar is een van my studenten al, Benita. Hulle het nou 3 maanden saam met online gratis onderrig gekry en mentorskap, want I cannot not spread my message. I cannot not go and find those people that are struggling like I do. And I cannot not be there to help them mourn their process. En dat is wat ek doen. En ek biewe van oorals. Jylle hulle moet nou iets met my moet stable maak. Ek wens ek kon nou drink. Maar hulle sien moos nou met my moet nou hoedje so. Gaat die week vir vandagie. Maar, is vir my... Dat mense kan herken dat jy iets doen nie omdat jy wil 'n pleintjie nie, want ek doen dit nie, want jylle is gewiet van wat ek jylle nou vertel het. He. Maar het help vir jou in die dark times, wanneer jy struggle en self moet skarrel vir airtime en wat, so laat hulle online kan kom en wat, wanneer jy die tye struggle, daar kan jy sien naas die ding wat vir jou sê, haas mense wat achter jou staan, jy kan hulle nie sien nie, jy ken hulle nie, jy weet nie van hulle nie. Maar hulle sê vir jou op die oomblik, kap aan meisie, kap aan. Baie dankie. Om vanjaar een speciale categorie te skep wat daarop gerig is om een individu te vereer vir sy of haar levenslange bijdrage tot Afrikaans. Julle kan nou sien die context. 45 jaar, so enige een wat 40 jaar en langer al, ek wil eintlik sê, in dienst staan van Afrikaans, word dan met hierdie speciale toekenning vereer. So hierdie speciale toekenning sal voortaan saamval met die mylpaal herdenkings van die ATM. So die volgende speciale toekenning is eers oor 5 jaar, wanneer ons 50 is, en teen die tyd is ek minder grys. Ja, dis hoe dit werk. Ek het vroeg begind, so ek werk om nou terug. Vanjaar se individu wat dan vereer word vir sy levenslange en uitnemende diens aan die Afrikaanse taalgemeenskap, is professor Michael de Cordier. Ek lees graag sy kommendasie hou soos dit voorgehou is aan my en deurgegee is deur Marleen Heroux wat hier vandag saam met ons is, uitvoerende hoof van Kunste Kaap en groot celebrity, jy skilt my niks. Sy sê in haar motivering onder meer, professor Le Cordier het in sy hele loopbaan van 40 jaar, aanvankelijk as Afrikaans onderwijzer, later docent in Afrikaans en opvoeder van toekomstige Afrikaans onderwijzers, as ook sy betrokkenheid by die breë Afrikaanse landskap, sy tyd en lewe daarin gewy om Afrikaans vir almal toeganklik te maak en die taal as 'n medium te gebruik om samehorigheid en nasiebou te bevorder. En hy doen dit steeds met voortreffelijkheid. Met sy aankoms by die Universiteit van Stellenbosch se fakulteit opvoedkunde waar hy aangestel is as lektor in Afrikaanse onderwys 12 jaar gelede was daar slegs 7 studente in die 3de jaar en 5 studente in die 4de en finale jaar van die Afrikaanse klas. Klink nou soos my honeursklas. Die toekoms van die vak was uiteraard donker. Afrikaans was die muishond op die kampus. Afrikaanse studente, veral dan die brein Afrikaanse studente, was skaam vir hulle moedertaal en het hulle Afrikaansheid weggesteek en bestuur het gedreig om die departement van Afrikaans onderwysers te sluit. Danksy sy inspirerende lesse, gebaseer op jarelange ervaring in die onderwysomgewing, slaag hy daarin om nuwe energie en nuwe hoop in die departement te bring. Die groei was fenomenaal, en tans spog die universiteitse departement Afrikaans onderwys
met meer as 120 studente in die tweede jaar, 60 studente in die derde jaar en 50 studente in die vierde jaar, as ek verskeie honeurs, meesters en doktorale studente. Ons weet dat professor Lekodeer tree gereeld op as spreker by konferensies en het op nationale vlak al 62 referate en internationale al 27 referate gelever oor Afrikaans en moedertaalonderrig, Afrikaans as onderwijstaal en natuurlijk sy pogings om Kaaps as onderrigtaal op school te erken en te verreken. Professor Lekodeer se leerders en studente is vandag leiers in die Afrikaanse leefwêreld, onder meer as onderwijsers, skoolhoofde, vakadviseurs en selfs, soos hy, docente. Van sy doktorale studente sluit vandag die visitekaan van opvoedkunde by Siput, Kaput, as ook docente in Afrikaans aan Wits, IWK en Kaput in. Drie van sy studente gee tans saam met hom klas by die Universiteit van Stellenbosch, nadat hulle meestersgraad in Afrikaans onder sy leiding voltooi het. Nog drie van sy meesterstudente is vandag die vakadviseurs vir Afrikaans in die Weskaap, Ooskaap en Noordkaap. Professor Lekodeer dien die gemeenskap op talle terreine. Hy was vir twee termyne die voorsitter van die Weskaapse taalkomitee en een van die medeopstellers van die Weskaapse taalbeleid. Dan is hy die ondervoorsitter van die Stichting vir Bemagtiging deur Afrikaans, trustee van het Jan Marais Fonds, lid van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns, en ek raak uitasem, en die Onderwys en Navorsingsvereniging Suid-Afrika, 'n mond vol, jy is 'n besige man. Weet jou vrou van hierdie dinge. Voorheen was hy voorsitter van die Afrikaanse Taalraad, ondervoorsitter van Media 24, sy Rachels, Angels, Bemagtigingstras en 'n lid van die uitvoerende komitee van die ATKV. Op internationale vlak is hy een lid van die Internationale Centrum voor het Afrikaans by Gent Universiteit in België, as ook die Internationale Vereniging vir L1 tale. Het is duidelik vir my dat professor Kodeer se voetspoor duidelik en deeglik in en deur Afrikaans loop. Die ATM vereer vandag Professor Michael Lekodeer met die Neville Alexander Prestigeprys in die kategorie Lewenslange en uitnemende diens aan die Afrikaanse taalgemeenskap. Baie dankie Professor Saal en goeie dag vriende van Afrikaans, protocol aan tafel, burgemeester, die voorzitter van die raad, die leden van die directie. Dank u voor die gelegenheid. Dat vang mij nou, want ik heb nog niet iets voorbereid om iets te zeggen. Nie, en ik is eerst iemand wat soms zo'n woorden gevonden wordt. Nie. Maar nou is ik, zo ik denk nou dat die stof die in rookies uitstaan, wat ek moet sê, en wanneer ek in die moeilikheid is, begin ek altyd dit te stoomrei. So ek ga gewoon begin met een stoomrei. Die skipie kom so al langs die Weskus af, en het gaan maar woest in die storms, maar uiteindelik bedaar die storm en die skipie meer vas aan die baie mooie tafel by, kyk so langs, en hy sê nie die mooi, ongelooflike mooi landskap, en die vrouwe op die skip wil moes nou by die toilet wees, en die mans wil een bier gaan drink, en hy sluit, okay, kom ons klim af, en hy stap so op tafelberg, tot daar by Kirstenbosch is daar een fontein, en hy begin om van water te skep, en toe hoor hy een stem wat vir hom sê, John, wat dink jy, doen jy? En hy kyk so om, en hy sê, o, so maar toe, ek is donkers, so, kan ek van die water kry, en hy sê vir hom, met alle liefde, maar onhou net in die toekomst, vaar eers, voor jy sommer net vat. In die gesprek, vertel ek altijd van my studenten, was jy begin van Afrikaans. Nie heeltemal waar, nie, maar ek skep ons nog my eie narratief. Want ons moet vir ons mense verduidelik dat Afrikaans,
is een combinatie en is bij elkaar gekomen van mensen, in culturen, in geschiedenissen. Zo dank je dat jullie hier die mooie Kaapse Afrikaans hier op die in die dag opgehangen. Maar ons moet ook niet ontwaken omdat ons hier balans aan te houden. Ik zit daar zo bij de tafel tussen twee baie mooie vrouwen. Ik heb twee vrouwen in mijn leven. Nou, ik ben niet zoals Abby, wat nou twee vrouwen heeft. By the way, als ik een Sonja Saans naar die CP kijk, dan wordt zij zo kwaad. En nou je aandacht zegt ze van mij, heren, moet nou gij die jong een blikje tijd klap. En ja, ons allemaal voel soms zo. Maar die uitlating sê vir my, die mense van Suidooster het iets recht gekry. Hulle praat Afrikaans, waar hulle nie met jou kop smokkel nie, maar hulle praat met jou hart. En as jy dit kan vermag, dan begin mense te reageer, soos wat Sonja toe gaan reageer. Die ander vrou in my lewe is natuurlijk, sy sit ook daar lang as my, is Marlene Leroux. Marlene was my student, baie min mense weet dit. Van standaard 8 af, denk ik, was die kind in mijn klas, maar sê, jy sal nooit gesê, sê, sy is gestremd nie, want sy is so verskrikkelijk woelig en onrustig, en sy kan nie stil sit nie. Ja, ek hoor julle sê, nou nog so, nou vat ek die klas swembad toe, Antonies vlei toe, ons gaan nou bykie kamp, ek in die klas. Nou, julle weet wat maak seens as hulle kom by een swembad, nee, hulle gooi die muziekinders in die swembad. En hier staan Marlene met haar swembroek aan en die een been in die staal. En nou kijk die jongens van Marlene so en sê, oké, los maar, ons kan nou nie van. Maar Marlene draai om en sê vir hulle, wat die jang, denk julle, ek kan nie swem nie. En sy draai om en sy dik in die swembad. Sy swem oor en hy aan die kant toe. En dis wie Marlene is. Die been gaan haar nie afhou nie. En haar Afrikaansheid is so sterk. En ek wil haar geluk wens, sy is pas ook aangewees, soos julle weet, as die voorste van die akademie. Wat julle nie weet nie, is dat sy op 11 december ook ihre doktersgraad gaan ontvang by my universiteit, wat ek graag genomineer het. Ek wil iets sê oor my vrou Sonja, want een deel van hierdie toekenning gaan na haar toe. Sy kan net sowel die toekenning gekry het. Ons vereer so baie mense in Afrikaans, maar die voedsoldate kry weinig erkenning. So kom ek sê gauw vir julle een story van my vrou Sonja. So 6 jaar gelede maak die hoërskool Bekkie sy deure oop en hulle nooi swart kinders in. En hier sit nou 'n swart klas met net swart kinders in. 40 swart kindertjies in syne 6. En die hoof sê nou my, oe jy goeie, wie gaan nou vir hierdie kinders Afrikaans gee? Wie sien kans? En niemand sien kans nie. Toe sê Sonja, ek sal hulle vat. En sy vat vir hulle, sy gee vir hulle Afrikaans, sy vat vir hulle theater toe, sy vat vir hulle woordfeest toe, sy neem vir hulle taalmuseum toe. Een keer verloor, langs die pad, nog een val weg, en hulle kom in matriek, soos al so 35. En einde van die jaar, krys die, sy toekenning, waar die minister van onderwijs vir haar toekenning gee, van haar Afrikaans klas, net swart kinders, wat 35 nie Afrikaans kon praat nie, slaag 100%. So as mense vir my sê, hy is Afrikaans, dan sê ek vir hom, moet nie vir my sê, hy is Afrikaans, maar wees vir my. Skryf vir my in Afrikaans, publiseer vir my in Afrikaans, maak jou kinders in Afrikaans groot, en kom ons vertel vir ons kinders die waarheid. Ek wil daarmee afsluit. Ek wil vir taalmuseum sê, eerstens baie geluk. Ek dink julle slaag, Michael, Jonas, en jou raad, julle stellag, slaag daarin. Ek het er eens ook geskrywe, om die taalmonument te laat lewe, as een monument, nie net vir Afrikaans nie, maar een monument van al die tale in Zuid-Afrika. Poppy Nongena kon net zowel voor die taalmonument gestaan het. En ek denk die feit dat julle dit gedoen het, maak hierdie monument nie net relevant nie, maar een moed vir die toekomst. En daarom is ek positief om die toekomst van die taalmonument. Ek het in die begin van die jaar by julle klas rond in 10 geneem voor die pandemie
om naar Poppy Nongena te gaan kijken, die film. En ons zit daar in het theater. En toen de film klaar is, dan gaan aan, toen staan niet één van die kinders op. Nee. Nou, zo'n misal of wat kinders. En ik zei voor hem, als we naar huis gaan, en toen ik zo omkijk, toen zitten alle kinders in tranen. En toen zei hij, mijn proef, dit wil ik voor je vragen vandaag. Hoe komt het niemand voor ons die goed gezien heeft? Hoe komt het geen onderwijzer en geen handboek en geen docent van hulle was al klaar met hulle bejaarkraad voor ons vertel wat in 1976 gebeurd is? Hoe komt moest Poppy Nongena dit voor ons kon vertellen? En dus die boodschap ik zei, want Poppy is een huistaal was Afrikaans. En haar eie seun komt in opstand tegen haar. Want hij bekleed samen die hier 10 Afrikaans in 76. En Poppy, zijn huistaal, is Afrikaans. En die botsing, die conflict, is zo hartsverscheurend. Dat leidt uiteindelijk tot die dood van Poppy's kleinkind. En dit is die story dat ons voor ons kinders moet vertellen. Ons moet niet stil blijven hieroor. Die taalmuseum moet die film van Poppy Nongena brengen. En die kinders nooit om te komen kijken dat hulle kan zien. Want ons kinders leven in die tijd van die internet. Ons kan vir hulle goed wegsteek. Maar ons kan dit vir hulle vir ewig wegsteek. Hulle gaan daarop afkom. En dan gaan hulle vir jou vraag. Mama, papa, juffrou, meneer, hoekom het julle nie vir ons hiervan gesê nie? Noem ons het op so'n manier uitvind. Maar kan julle ook dit die goeie nieuws gee? Dit is die toekomst van Afrikaans. Dat is een mooie toekomst voor ons taal. Ik heb vijf kinders nog even geschreven van je gedicht. Over wat het COVID-19 aan jou gedaan. Die afgelopen 6 maanden. En ik heb mijn vrouw een paar van haar goed voorgelezen. Dat is verstommend. Dat is wit en bruin en zwart kinders. Wat voor mij zei. Hulle voel, hulle kan hulle in hierdie klas uitleef. Hulle kan hulle self wees in hierdie klas. Van hulle kan sê wat hulle wil sê in 'n taal wat uit hulle hart uitkom. En dit is wat ek dink ons moet nastreven. Neville Alexander het vir my die eer aangedoen om my eendag saam met hom te vat na Toetsing Universiteit waar hy in Duitsland klasse gegee het in Duits vir my en vir Russell Botman in die jaar 2000. En op daai vlug het Neville vir my geleer. Hy het my in die skool gesit en vir my gesê, wat en hoekom is moedertaal onderrig belangrik? Toe ek terugkom van daai reis af, was ek nie ander keuse gehad nie. Ek moes eenvoudig moedertaal onderrig bevorderen. En ek moes vir die wêreld vertel, hoekom is het belangrik dat jong mense hulle self kreatief kan uitleef in hulle moedertaal. En terwille van Neville Alexander se nalatenskap sal ek voortgaan, want Afrikaans is deel van my. Afrikaans is deel van mijn DNA. Ik is wat Afrikaans is. Ik leef wat Afrikaans leef in mij. En door mij hoop ik om een verschil te maken door middel van Afrikaans. Ongelooflijk dankie voor jullie voorrecht. Ik is bij je geëerd en bij je dankie. Ik moet misschien net zeggen dat ik heb besluit om mijn geldjes, mijn 20.000 rand te schenken aan een museum wat op die ogenblik geen fonds heeft. Nie. Dat is op, om je water te zeggen, dat is toegegaan, dat staan toe. Die District 6 museum staan toe. Ja. Van alle kleine staatsfondsen. Nie. En dat is deel van ons landse geschiedenis. Dat is deel van ons taalse geschiedenis. En daarom schenk ik mijn geld. Annie, het is straks het museum. Dank u. Ik is uiterst bevoorrecht om 3 veelzijdige jong mensen te kon nooi. En ik is zo dankbaar dat het ingestem. Op mijn rechterkant, Monley Geduld. Monley is van Genadendal. Ook deel van mijn interne. Zodra ik in Genaal kom, daar is die Bosman Kloevers mee op. Van mijn voorvaders moet dat Karel Jonas die diepsporen getrap in die omgeving van Genaal.
Dan uit ons kontry, uit Denneburg, plaaslike meisie, Zizel Bote. En dan een van die commentators, hy is vir al, baie keer verkeerde verredes ook in die media. En ek dink die ontwikkeling van technologie en die sosiale media pas om soos 'n handskoen. Willem Sizoe. Willem het natuurlijk ook matriculeer hier in ons vallei. Dames en heren, net een paar opmerkings ter inleiding van die gesprek. Die voorbestaan en die kracht van Afrikaans lê in almal wat die taal praat, ongeacht die dialek of die variëteit. Die gestandardiseerde variëteit staan in 'n hoër sosiaal-maatskaplike klas, terwyl die res gestigmatiseer word. En die stand van sake lyk dikwels tot die uitsluiting en sekere hiërargieë of rangordes in die taalgemeenskap. Vanweer die feit dat die gestandardiseerde variëteit soveel gebruiksdomeine beset as sosiaal-maatskaplike hoër taal voorgehou of beklee, ontneem dikwels die res van die taalgemeenskap om die diversiteit van die taal te ervaar en te ontgin. En variëteite kan nie bloot gesien word as voedingsbronne of bydraers tot die groei en ontwikkeling van die standaard variëteit nie. En moet my nie verkeerd verstaan nie. En ek wil nie in die moeilikheid kom by Zizelse pa nie. 'N taal benodig 'n gestandardiseerde woordeboek, norme, grammatika en spelreëls. Maar ons moet waak daarteen dat die standaard variëteit ten doel het, wel die standaard variëteit moet ten doel het om te reguleer. En ons moet waak daarteen dat dit nie voorgehou word as die gepaste, soos professor Staal verwys het, manier om te praat nie. Want weer die status van die gestandardiseerde variëteit word die grootste deel van die taalsprekers dikwels ontneem om op hulle unieke wyse met die taal om te gaan. As ons kyk na die vernuwing van die taal of die herskepping van die taal, moet daar gefokus word op egtheid, eie soortigheid, menswees, identiteit. En dit is sleutel elemente in die ontwikkeling van 'n gedeelde bestaansnarratief. 'N houding van verdraagsaamheid, die skep van taaltrots en die aanvaarding van eienaarskap. Taal is immers 'n draer van kultuur en sal instaan sentraal tot ons kom vandaan. Kultuur en taalorganisasies soos die Afrikaanse Taalmuseum en Monument moet aan die voorspits wees om Afrikaans se gedeelde verlede te bevorder en geleenthede te skep wat hooplik kan lei tot die opeis van eienaarskap. Meertaligheid volgens my is een van die belangrike aspekte wat eers moet plaasvind binne die taalgemeenskappe alvorens ons die invloed op ander inheemse tale kan opfokus. En dit is dames en here die redes vir my tema vir oggend. Vele tongvalle, een taal, veelzijdigheid in Afrikaans. En ek gaan nou vir elkeen van hierdie paneellede, soos ek sê, hulle is veelzijdig, hulle is slim, en hulle gee nie om hulle opinies terug nie, die geleentheid gee om hulle voor te stel aan die gehoor. Goeiemôre almal, so ja, ek is Willem Sizoe, en ek is van jare eerstejaars student aan die Universiteit van Stellenbosch. Ja, ek is 'n vryskut rubriekskrywer en dan ook 'n vryskut radioomroeper. En ja, soos om of meneer Jonas ook nou vroeër genoem het. ja, dat ek soms 'n bietjie in die moeilikheid kom vir my uitlatings, maar soos ons sê, ons praat net die waarheid, nê. Nee. Ja. Okay. Ek is Zizel Bote, as skoolkind het ek in die historie en redenaars gepraat. Taaldag, so met die vriende van Afrikaans, hier gevier. Die afgelope 3 jaar was daar nog rye stoele, en dan het ek my pa altyd daar gesit, maar hierdie jaar het ons tafels. En vandag is ek op die paneel.
en die roos tussen die dorings. al wat verder daar nog, of ja, om dan een gravitas aan myself te gee en hoekom ek hier mag sit. Ek het voorgraads Bekom studeer, toe doen ek Uniers in Afrikaans en Nederlands en hulle sê vir die LinkedIn moet jy bysit, jy het cum laude gekry. Toe was ek Erasmus plus uitra student en nou doen ek 'n tweede Uniers, 'n Bekom Uniers in bemarking. Dan, ek dink is belangrik om te sê ek is lief vir Afrikaans en ek glo Afrikaans kan ja, die grense van versoening verskuif. Hallo almal, my naam is Monli Geduld en soos meneer Jonas reg gesê het, ek is van Genadendal. Net so by the way, die oudste sendingstasie in hierdie land. Ek is 'n onderwyser by Hoërskool Westerford. Ek gee Afrikaans graad 8 tot 12 en ek gee ook drama graad 8. Ek het my ondergraads gedoen by die Universiteit van Kaapstad. En ook my nagraads gedoen daar. En ek is 'n plattelandse, trotse plattelandse Kaapse spreker. En ja, dit is seker almal wat ek moet sê van myself. OK, nie doodreg. Goed, maar die eerste vraag is natuurlik aan die roos van die vallei. Suzel, as jong mens, student, wat in die post-94 samelewing of omgeving groot geword het, hoe ervaar jy veeltaligheid in jou daaglikse omgang? Die lang en die kort antwoord is dan nou seker as jy Engels kan praat en is nie jou moedertaal nie, dan is jy veeltalig. Ironies genoeg, het smerk die kolonisering. En dan by die veeltaligheidsgesprek, as die veeltaligheidsgesprek aan bod kom, is daar onmiddellik byna by verstek gaan dit oor die polarisering tussen Afrikaans en Engels, dan daar die gesprek na Afrikaans sprekendes, wat die voortbestaan van Afrikaans regverdig, oor die boeg van veeltaligheid, en dan die hele story van ons eindelijk nie opreg nie. En dan is daar ook die vraag, hoekom denk mense altyd dat as jy pro-Afrikaans is, impliseer dit by verstek dat jy anti-Engels is? Maar dit was nie die vraag nou gewees, die vraag was in my alledaagse omgang. In my alledaagse omgang krijg ek dit in Nederlands, Frans, isiXhosa, isiSotho, soms een bietjie Duits, baie Engels en so bietjie Afrikaans. Dan in hierdie gesprekke waar het, ja, waar my taalbeheersing oor die taal redelijk beperk is, soos met isiXhosa of isiSotho, dan sal Frans ook met die kar wagte, dan sal die gesprek of in die een richting gaan, want dis positief, kom oefen weer, kom praat weer met my, ach, dis wonderlik, wat jy geleer met taal te praat, of jy die uitkomst, dat die persoon denk jy soek wit voetjie, omdat jy probeer wees, jy kan meer as net Afrikaans of Engels praat. Maar dan bly jy maar net vriendelik en jy gaan aan. Wat ook gebeur in die ja, alledaagse veeltalige context, is iets soos luistertaal, wat ek toenemend waarneem. Ek praat Afrikaans, die ander gespreksgenoot praat bijvoorbeeld Engels, of aan Nederlands praat, maar ons verstaan mekaar, ons een wederzijdse uitruil. Maar natuurlijk, my streef altyd al na dat die luistertaal, oh, jy hoor het ook baie keer, iemand sal isiXhosa praat of iemand sal Engels praat of isiSotho en isiXhosa of die tale wat nou mekaar verband is, maar ja, mense natuurlijk self wil hê dat dit meer so wees in die context van inheemse tale. Dit is ook die era van vloeibare identiteit, intersectionaliteit. Mense DSTV, Showmax, Netflix, waar jy groot aanbod het van verskillende tale, verskillende kulture. So daar is 'n blootstelling aan ander tale. Maar nou die vraag net hier is, hoekom kan iemand die Frans, Duits, isiXhosa, isiSotho, isiZulu wees nie? Hoekom is dit altyd net of en nie en nie? Waar begin dit? En as mens 'n kind, my kinderdae weet jy daai verwondering gehad was iemand 'n ander taal kan praat as wat jy nie praat, of jy 'n geheime taal ontwikkel en dat jy in jou beste mooi kan dit praat en niemand anders te verstaan het nie. Of jy kry by mense wat die taal wat hulle Lord of the Rings praat aanleer en dit is ook nou 'n verwondering en dit is wel 'n bietjie eksklusief en nie almal gaan dit verstaan nie en is cool. En dan iewers as ons groot word, dan gaan dit nou net verlore. En ek wonder of dit nie iets te doen het met die gebrek aan kritiese denke nie. Ons hou van eenvoud, alles moet vinnig wees, het moet nie tydrowend wees nie, moet simplisties wees, wel, daar is net een oplossing, dis my oplossing, en dit vir ons is die my oplossing, die Engels. Maar ons maak die vijande nie, ons is een.
En baie keer denk ek daardeur word eerstens eksklusiwiteit gevestig, onverdraagsaamheid en 'n meerderwaardigheid. Jou moedertaal is nie goed genoeg nie, want hierdie een is beter, want meer mense verstaan het, so ons gaan by hierdie een hou en ons gaan nie probeer om jou net te verstaan nie. En niemand weet wie dit as die norm voorgestel het nie. En ek dink daarmee saam met jou geweldige verlies aan nuances. Baie keer is daar in sekere tale uitdrukkings of so wat, jy weet, dit is onvertaalbaar. Jy weet, die betekenis kan dalk oorgedra word, maar nie daai selfde sentiment nie. En wanneer het dit okay en aanvaarbaar geword om dit net verlore te laat gaan? Ons studeer by universiteit wat ons toenemend blootgestel word aan hierdie monolistische bestaan. Maar nou ja, daar is lig in die tunnel. Ek is in die bemarkingsbedrijf besig om in daardie industrie opgeleid te word. En dan is daar iets soos die pendoringstoekennings. Nou wat pendorings doen, vir die wat nie weet nie, pendorings moedig bemarkingscommunicatie in inheemse tale aan. En het is iets, het is genoegie, maar het is iets. Jy weet, as een bemarker, jy wil spreek tot die hart van die verbruiker, want as jy tot hulle kop gaan spreek, gaan jy nie loyaliteit kry. As jy tot jou hart kan spreek, dan is daar loyaliteit. So, vanuit daai kapitalistiese oogpunt is daar definitief plek vir veeltaligheid. Dan het twee slop opmerkings in my eie lewe. My kursus is uitsluitlik in Engels, maar ek mag my assesserings in die taal van my keuse ingee. Nou so toe besluit ek nou, toe ek nou weer vir die eerste keer in 4 jaar een unie examen moet skryf, dat ek gaan nou my een vraestel in Afrikaans beantwoord. Nodig is om te sê, dit was nie een baie positieve resultaat nie. Die docent sy huistaal is Afrikaans, maar dit het nou nie eintlik in my guns getel, dat ek nou my reg tot vryheid van assesseringstaalkeuse uitgeoefen het nie. Ja, dit is snaaks, maar die een kant is eintlik verskriklik hartseer, as ek aan Garia nou dink, jy weet, wonderlik, jy doen al hierdie moeite, al hierdie werk om jy kind op universiteit, of die wat is nie goed genoeg, jou taal nie. Ja. Ek ervaar ook dat docente dit sien as 'n las om in Afrikaans en Engels klas te gee. Dit is nie vir hulle bonus, ek gaan dit duideliker artikuleer. Dit is nie vir hulle 'n bonus om taalbeheersing in verskillende tale oor hulle vakgebied te hê nie. Die nut of voordeel word nie ingesien nie, want dit is tydrowend. Dit is nie koste-effektief nie. Ek dink dit moet baie wonderlik wees as jy oor die woordeskat kan beskik om meer as een taal oor jou vakgebied te kan praat. In sekere vakgebied, ek bedoel, as ek nou dink aan leksikografie, my ou taalgebied, dan was Duits vir 'n baie lang tyd die vakgebied en die vaktaal, of ja, die taal waarin al die groot gurus gepraat in kongresse was in Duits, so jy moes maar Duitsvaardig kon wees, want jou bronteksten was in Duits vir die teorie van leksikografie uitlê. Ja, en ek dink hierdie docent is 'n onwilligheid, jy weet, is dalk nou nie so duidelik nie, dis 'n sublimale boodskap wat deurgestuur word, en dit kom by ons as studente uit. En ek dink dit is hoekom studente dan vir die gewilder optie kies om die Engelse klas of die Engelse MS Teams meeting, ontmoeting by te woon. En dan lyk het asof daar nie belangstelling is in veeltaligheid nie. En jy weet, as 'n mens jonk is en jy het dalk nog nie lank genoeg geleef nie, en jy het nog nie tot 'n besef gekom dat jy weet van selfaanvaarding en al daai dinge nie, want jy moet so 'n bietjie geleef het. Jy weet nie of jy op 19 of 20 al lekker weet wat is selfaanvaarding of jy net dat arrogantie uit soms optree nie. Skus, ek kykie na jou nie. Asseblief moet jy 'n sementbak wees nie. En ek dink daai hierdie taal ding maak dit moeilik, want nou ek kan nie hoe moet ja, ek is amper klaar, net nog sê. So daar is hierdie veeltaligheid, nê, die omgewing bestaan. Ons 11 amptelike tale, almal het gelyke status, maar dis net ietsie moois, ietsie ouliks wat bestaan. Dit is nie iets wat aangemoedig en uitgebou word nie, en dis wat jammer is. Ja, ek kan seker maar aansluit by wat sy gesê het. Ja, so my vraag is natuurlik my ervaring in 'n multikulturele samelewing of 'n multikulturele klaskamer, multitalige klaskamer. En vir my is dit, kan ek basies ook 'n treurige, hartseere ervaring deel van veral my eerste paar maande as 'n eerstejaars student op kampus. So ja, kyk,
as 'n brein persoon wat uit 'n breingemeenskap uitkom wat in 'n Afrikaanse klaskamer geonderrig was. So nou kom jy op een groot kampus en jy het er duisende studente wat Afrikaans praat, studente wat isiXhosa praat, verskeie inheemse tale praat en dan het die kampus wat dan nou natuurlik sy eie taalbeleid het en nou moet jy probeer aanpas, want jy wat byvoorbeeld nou in 'n skoolstelsel was waar jy in jou moedertaal geonderrig was, moet nou oorslaan na 'n taal wat vir jou daar gesit is. So jy het nie meer regtig die opsie om te sê, okay, ek wil nou in my moedertaal onderrig hê nie. So dis veral vir my, was vir my as 'n Afrikaanse student moeilik om aan te pas na die Engelse gedeelte toe. Want ons word mos nou aangemoedig om in Engels te studeer. Daar word vir ons die opsie gegee om van sekere bronne gebruik te maak in Afrikaans. Maar die bronne is nie so goed soos die Engelse bronne om vir jou daai goeie punt te gee nie. So jy maak dan nou gebruik van die Afrikaanse bronne, maar jy gaan nie so goed doen soos die Engelse student wat die onderrig in Engels doen nie. Soos jy nou gesê het, jy het nou Junie maand, jy nou daai toetsie of eksamen afgelê. Ek het nou my eerste formele toets op kampus van die jaar. So alles word in Engels gegee, die notas, die klas word in Engels aangebied, die handboek is in Engels, en hier kom ek nou, en ek probeer nou verstaan wat hier aangaan, en ek het my eie vertaling gedoen van wat die werk is, en ek was maar eindelijk die lig in daardie omstandighede van ons eerste jaar klas, moet ek het noem, want daar was hierdie skaamte, om te noem, jy is Afrikaans, want jy sien, jou docent is Afrikaans, meerderheid van die studente verkies Engels, en nou jy jou brein studente, wat eindelijk sukkel met Engels, maar hulle wil inpas. En hulle wil nie sê, okay, ek is ook Afrikaans nie, kan ek help kry? Met die minimum wat is. En ek het toe die eerste dag opgestaan en ek het gevra, maar is daar hulp vir ons? Is daar vir ons notas? Is daar goed wat ons kan gebruik? Want ons sukkel. Ons sit in 'n klas en aan die einde van die lesing weet jy niks wat daar aangegaan het. He. En ons studente is te bang om iets te sê. You know? En so toe ek die oomblik opstaan en vra, toe is daar nog ander studente wat sê, maar ons sukkel ook. Toe was daar aangebied vir hierdie, wat is die goeie naam? Tolkdiens, ja. Dit is 'n middel wat vir ons help waar die tolk dan nou, dit wat die docent dan nou in Engels sê vir ons oordra in Afrikaans. Soms bietjie swak, want jy hoor die duidelikie of die docent se mikrofoon is te hard, so nou kan jy nie duidelik hoor wat sê die persoon wat hom vertaal nie. En dan die notas is in Engels, want hy moet jy maar self gaan vertaal in Afrikaans. So die tolk is 'n minimum wat jy maar jou eie notas daarvan moet probeer uitmaak. Ok. So, ons eerste formele toets, en ek raai toe hierdie groepie breinstudente wat nou so vasklou, en ek het mos nou hierdie lig gewees, en ek sê vir hulle, maar doen dit in Afrikaans, probeer dit. Want hulle was bang, want hulle weet nie wat om te verwag hê, want die notas is nou in Engels. En ek sê vir hulle, probeer. En ek het ook my eie gaan vertaal by die huis, en ons het in die eksamenlokaal gekom, en ek sit toe voor die toets, en ek dink toe vir myself, wat is dit? Want die vertaling wat ek gedoen het, stem nie ooreen met die type vertaling wat hulle gedoen het. Die. Nou weet ek, jy praat ons nog van dieselfde ding nie. En ek het maar nou toe probeer, en aan die einde van die eksamen, en ons kom toe weer by mekaar, en hulle sê vir my, nee, dit werk nie. Hulle weet nie wat hulle nou aangevang het. Die. En ek het ons die uitslag gekry, ek het my uitslag gekry, ek het goeie uitslag gekry, maar ek het myself gesê, ek kon beter doen as die notas verskaf was. En so die eerste 3 maande tot maart toe, dit was 'n gesukkel om te verstaan, die Engels, jou eie vertalings te doen, jy sukkel met docente wat nie die extra myl wil stap nie, dis amper asof het te veel werk is om nog, jy weet, die notas te verskaf. Ja. Precies. En met die oorskakeling van aanlyn onderrig kan ek nogal sê, het dinge verbeter.
En vooral ook met die hele UNISA-saak waar hulle nou gesê het, dat, you know, hulle kan nie sê dat hulle kan nie Afrikaans in die klaskamer aanbied nie, want daar is nie soos hierdie rasse verdeeld het goed as dit nou in Afrikaans gepraat word in 'n klas waar daar nou nie Afrikaans sprekende studente is en sovoorts en sovoorts. En so, dit is dan nou makkeliker vir die docent om van sy huis af 'n videoklip of wat ook al te stuur in Afrikaans en in Engels. Die Afrikaanse student gaan dan nou net na sy gedeelte toe en die Engelse student gaan dan na sy gedeelte toe. So, dit was 'n makkeliker optie geweest. Maar nou denk mense weer, wat gebeur as jy nou terug aan campus toe? Nou het jy weer dieselfde story. Jy het hierdie eentaligheid, studente, sukkel, kan nie praat nie, die docent gaan ook jou vraag, sukkel jy nie. neem nou net aan, jy verstaan die werk, ons gaan aan. Goed, jy het met een baie verwijs naar wat gebeur op naschoolse vlak. Maar man wat in die tuig staan as opvoeder en professor Sale toe daarna verwijs, as daar nou een ruimte is wat nog smachtend is na betekenisvolle verandering, is die Afrikaanse klaskamer. Monly, in jouw dagelijkse omgang, hoe wordt daarvoor waar die tijd te voorzien gemaakt in je onderwijsstelsel? So mensen, ik heb net een klein stukje geschreven, en dis hoe min daar voorziening gemaakt wordt in die klaskamer, vir die kind wat Kaaps is, Kaaps praat. So op die oomblik word daar regtig eers voorziening gemaakt. Net in gedigte word kinders, word leerders blootgestel aan Kaaps. En in een tekst, een kort verhaal of een roman. Die shockingste ding, of die ding wat rechtig my oopgemaak het, is toe ek met my graad 12 begin het. En ek kyk so die gedigte deur, en ek kyk so die gedigte deur. En daar is net een Kaapse gedig wat ons doen. Die rest van die 10 gedigte wat ons doen, is standaard Afrikaans, wat absoluut baie skrikwekkend is eintlik. En dis die boodskapper deur Pieter Snijders. Dis die enigste gedig wat ons doen, wat Kaaps is. So ek dink regtig dat daar nie baie gedoen word op die oomblik in die klaskamer nie. En dis letterlik die min wat ek kan sê, want dis hoe min daar voorsiening gemaak word vir Kaaps in die klaskamer. My opvolgvraag sal wees, indien daar min Kaapssprekendes of mense van die verskillende variëteit is, wat se tipe uitdaging staan hulle in die gesig om suksesvol te wees? So, die uitdagings wat leerders, wat in Kaapse Afrikaans groot word, moet trotseer om regtig akademies suksesvol te wees, is, dit beperk regtig die leerders om tot hulle volle potensiaal te skryf. En sowel as praat in die klaskamer. Kom ons vat gou die kreatiewe skryfwerk rubriek van vraagstel 3. Ek het praat eendag met my een vriend wat ook skool hou. En hy gee Afrikaans huistaal, ek gee Afrikaans eerste addisionele taal. En die rubriek, onderaan die rubriek leid dit, dat standaard is die norm. So jy as onderwijser is al reeds beperk, wanneer jy die kreatieve skryfwerk beginne merk, as jy as onderwijser al reeds beperk in termen van hy kindse woorde, wat hy of sy kan gebruik. Die kind volgens die rubriek moet dan aanhoudend gepenaliseer word, omdat hulle nie tot hulle volle potentiaal kan skryf nie. Reeds omdat die variant waarin hulle verwag word om te skryf, regtig vreemd is vir hulle. Dis sukkel die spesifieke leerder om daar die kreatieve sap uit hulle pen te laat tap. En ek wil dit aan die hand van een voorbeeld verduidelik. Kom ons vat, die kind moet een beskrywende opstel skryf. En die onderwerp is 'n dag by die see. In hierdie geval mag die leerder nie woorde gebruik soos die see was kwaai, het was lekker, het was gevaarlik. Wat typies Kaapse Afrikaanse woorde is, mag die kind nie gebruik nie, want dit vorm nie deel van die rubriek se norm nie. Nog een voorbeeld wat ek kan noem is, ek het nou die dag met my graad 12 spesifieke dagboek inskrywing gedoen het.
En ek sê toe in ons vergadering, en nie in ons vakvergadering, maar ek noem aan my vakhoof, dat ek wil baie graag hê my kinders in my klas, moet begin met Awe dagboek, Hos dagboek, Salam dagboek, Hallo dagboek, basis waarin hulle gewoond is om hulle vriend te groet. Want die dagboek word ons gesien as jou vriend waarmee jy een gesprek voer. Dit was dadelijk, ek was amper die vingers getik, dit was dadelijk vir my gesê dat die kind gepenaliseer gaan word, omdat dit nie met die traditionele standaard liewe dagboek begin nie. Dink gewoon net vir jou in, dat jy dadelijk die kind uit sy gemakzone vat en plaas in 'n ongemaklike situasie reeds, omdat dit die deel vorm van hulle daaglikse omgangstaal by die huis nie. Omdat die leerder nie gewoond is aan die norm nie, is hulle ook bang om te praat. Want hulle vind die aanklank by hierdie norm nie, as gevolg van die kopskuif wat hulle moet maak na standaard Afrikaans, sodra hulle oor die klasse drempel trap. Afrikaans eerste addisionele taal is grotendeels verantwoordelik vir daardie basiese kommunikasievaardighede en om daai kind te leer om te praat in hierdie taal. Maar dit is moeilik vir daai kind om aanklank te vind by hierdie vaardighede reeds, omdat die variant wat by die huis gepraat word en die variant wat in die klas gehoor word, nie ooreenstem nie. Ja, dit is my geweldig kommerwekkend dat die variant wat gepraat word by die huis en by die skool en in die vak nie dieselfde is nie. En wat my hartseer maak is dat as ek na al hierdie woorde kyk hierbo, dit is waar vanaf ons taal kom. Ons taal kom van al hierdie woorde en dan word daar 'n variant geplaas op die normaal of die norm. En dit maak my hartseer, want nou as ek dit na dit kyk, dit is my trots wat hier hang, maar ek mag dit praat nie. Aan die onderwijzer wil ek net vra of sê, aangesien jylle in so, ek sê wel as ek die woord so kan gebruik, betekie min, in jou curriculum bly, ek weet het moet moeilik natuurlijk wees, want jy het baie idees en dit wat jy met die leerders wil doen. Maar dan wil het ook van my voorkom, ons sit met skole wat baie, wat die onderwijsers nou net, sal ek sê, pak. Maar dat lyk het ook vir my, en vandag kan die mens ook dan sê vir die studente, dis jy die moeite werk om dan vir onderwijs te gaan, wat sal jou reaksie? Ek dink dit is die moeite werk, want verandering begin reeds in die klaskamer. Onthou, ek is die verandering. Ek moet vir die kind kan aanspoor, so as jy wil gebruik en jy wil lekker gebruik, dan is dit fijn, dit is deel van jou omgangstaal. Ek het 'n quote in my klas wat in Kaaps Afrikaans is, dat sê, jy kan enige iets wees wat jy wil, maar jy wees net lekker, man. Dis al wat jy moet wees. Wees net lekker. Dis al. So ek is van harte dat gaan vir die onderwijs as jy verandering in Afrikaans wil sien. Ek is Edwold Fransman, represent vir Willem Fransman vandag hierso. Ek wil net graag rondom die gedeelte van in die klaskamer waar die kinders nie expressief kan wisse en die feit dat een Kaaps-Afrikaanse gedig tussen een klomp suiwer Afrikaans. Ek wil graag weet van jou kant af of jy meer sien dat ander digters, ander breindigters en ander Kaaps-digters meer van hulle werk uitgesit kan kry om die miskien vir julle een bykie meer in kwaliteit in te kan bring. Sal jy die sien meer as een focus wat ons as skrywers ook voor en toe kan doen vir die kinders, om hulle eie taal actually te kan express in die klaskamer? Dit het tyd geword dat kleerling skrywers hulle platform moet vat en skryf. Die ander ding wat ek wil sê is, met graad 12 is het baie moeilik, want hulle curriculum is al klaar uiteengesit. Dit is wat hulle verwag,
Dit is wat verwacht wordt, wat hulle moet doen. Aan die einde van die jaar skryf hulle een nationale examen. Maar met die graad 8 tot 11 het jy definitief ruimte. Ons het nou onlangs begin met graad 8. Wat hulle standaard gedigte gedoen het, standaard Afrikaans gedigte recht hier. En ek het in die skool gekom en gesê, mense, ons skrap al die gedigte. Want daar is ander mense wat se stemme wat moet gehoor word in die klaskamer. En ons het ingebring, ek is ook important in Delft van Nathan Tarantraal. En ek voel dit was klein, maar dit is die begin van groot dinge wat in die klaskamer gebeur. Die antwoord of die commentaar, ek bedoel, ik wil u stellen, Bos, op je spot zet, nee. Is niet zo eenvoudig, nee. Het is nogal complex om daarop een antwoord te geven. Die eerste punt wat ik wil zeggen van mensen, collega's en vrienden en van jong mensen, en ik zeg dat van mij, ik heb dat van mijn eigen twee kinders gezegd, en ik zeg dat ook van mijn studenten. En ik denk dat is misschien waar mensen een beetje focus verloren. Is om te zeggen dat het is niet, dat gaat niet daarover om moeten we een keuze maken tussen Afrikaans en Engels nie. Dat gaat niet over Afrikaans of Engels nie. Maar het gaat daarover om een nieuwe geslag mensen, jong mensen, landsburgers in ons land te vestigen. Wat kan zeggen, ons is Afrikaans en Engels. Ik zeg altijd voor mijn studenten, jij moet nummer 1 proberen om een onderscheiding te behalen in Afrikaans. En nummer 2, je moet de onderscheiding behalen in Engels. Want dat is de toekomst. En toen ik weer even gesteld en ik heb gezegd, ons moet niet voor ons jong mensen liegen. Nie. Het ik bedoel om te zeggen, om voor ons jong mensen te zeggen, je moet Afrikaans wees en dat is het einde van die zaak, is een leen. Ons kan niet vervallen met een leen die wereld insturen, want hulle het Engels op een stadium nodig. Hulle gaan het nodig hebben. Zoals kom ons geef hulle albei, hulle is baie intelligent, als hulle baie vinnig leer. Die tweede punt wat ik wil zeggen is, ons moet nooit toelaat dat jouw Afrikaansheid die andere mensen gedefinieerd wordt nie. Met andere woorden, William, jij hebt absoluut correct opgetreden toen jij gezegd hebt, maar ik ga in die klas opstaan van mijn Afrikaans. Ik kom bij zoals jij, op die campus op Stellenbosch kom ik bij een keer in de vergadering, dan is het Engels, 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 en ze zoek soms, you know most Engels. En ons allemaal kennen ons, you know most Engels. En dan lach ik zo'n beetje vullen in mijn hart, en dan denk ik mezelf, jij maakt jezelf zo bespottelijk. Als je nou Afrikaans gebezig hebt, dan heb je zo so mooi geklank en zo so mooi oor, dan zal ik opstaan en ik zal in mijn heel beste Afrikaans die debat voortzetten. En weet wat gebeurt daarna? Zwaai die hele vergadering oor naar Afrikaans. Ik heb van niemand gevloek of geskel of hof toegevat nie. Ik heb bloed met Afrikaans het uitgeleef en die rest volg. So wees jij die punt van die spies, slaan die bres en die rest al volg. Dat is die tweede punt dat ik vir julle wil sê. Die derde punt is, daar gebeur een paar mooie goed op Stellenbosch. Ik het verlede jaar 2 M studenten afgegeven. 1 L Basson het die M gedoen in Kaapse Afrikaans. Hij is nou een docent bij Sipoet. Aneen Schultz het die M gedoen oor, is die letterkunde voorgeschreven boeken wat hulle in die school doen, werkelijk ware uitlewing van die CAPS curriculum. En ons het bevind, dit is nie. Want soos die jongman daar gesê het, daar is 1 Kaapse Afrikaanse gedicht. Ek is in die positie dat ek kan my eie gedigte in die klas voorskryf. Daarom het ek van die jaar van Poppy Nongena gedoen. Want ek wou hê, my jong mense moet leer van 1976 en wat het toegebeur het. Ons probleem is dat die CAPS curriculum is een uiters onvriendelike curriculum. Onderwijzers word voorgesê wat hulle moet onderrig, wanneer en hoe hulle moet assesseer. Maar my advies vir julle is, hier sit Marlene Leroux. Toe ek vir haar skool gehou het, toe het ons so'n dik Afrikaanse boek gehad, My Lewende Taal. Klom nonsens staan in die boek, maar op bladsy 18, ja so'n groen boek, ja. Op bladzij 18 staan daar Afrikaans, of ons moet allemaal standaard Afrikaans bezig, want je moet jou niet schuldig maken aan onbeschaafde Afrikaans. En toen ik die ding sien, toe sê ek, maar as jy sê my taal is onbeschaafd, dan sê ek ook, ek is
as 'n mens onbeskaaf. Ek het van Malien vra, ek het al die boeke ingeneem, dit in die kas gepak, die kas toegesluit en die kas nooit weer oopgemaak het. En toe sê ek, ek skryf nou my eie handboek. En daai een handboek het gelei op die ou einde na 28 handboeke en ek skryf nog steeds handboeke. Tot op universiteit. En dis wat julle moet doen. Doen jou eie ding. En moenie toelaat dat ander mense jou Afrikaansheid vir jou definieer nie. Wees beleefd in Afrikaans, maar wees ook voluit Afrikaans. En moenie skaam wees vir jou Afrikaans, want dit is mooi. Sonia Estreisen, ek het net 'n vraag vir 'n man nie, wat betrokke is by die onderrig van Afrikaans, tradisionele taal. Het jy nie ook ervaar dat, kom ons sê uitdaging, in aanhalingstekens, dat het nie so seer op die terrein van die letterkunde lê nie, want jy het 'n keuse, soos jy kan nou kies byvoorbeeld. Gaan jy Kaaps, gaan jy Grieko-Afrikaans, en Makolans, wat ook al van die prachtige variëteit. Lê die uitdaging meer by die onderrig van byvoorbeeld taaltheorie nie. Byvoorbeeld, sê nou maar, ek gaan een voorbeeld neem, ek het een student die antwoord verkeerd gemerk, ek het meervoudig behandel, of sê nou maar verklein woord. Maar jy het jy nou, kom ons sê, die tweeling consonant, langs mekaar, dubbel E, en ek vraag die verklein woord, en die persoon sê, Miffy. Maar nou het ons mis nou in die klasie reels geleer, en ek het verkeerd gemerk. En ek weet, mense gaan jou kruisig, maar daar het jy taaltheorie gedoen. Dis nie IE, bijvoorbeeld die verskillende vokale nie. Ek dink die grootste uitdaging net daar, kom ons sê dan maar die taalreels by Kaaps. Gaan ons nou daar praat van R bijgelating, vokaalverhooging en die smeer. Maar as het dan met Kaaps geld, moet het ook sê nou maar by Grieko-Afrikaans. Jylle is so goed. Ek kom in die Noord-Kaap, ons kan so maar lekker. Karo kan nog goed, Karo reg gesprek. Ek dink die grootste uitdaging net meer by die taalkomponent, as jy bijvoorbeeld wat er sogenaamde reel gaan nog geld, of riglijn, as wat het by die letterkind is. As jy een keus het, jy kan ons nou self, as het een interne examen is, kan jy daar nou verskeidenheid variëteit te kies. Ek sal definitief sê dat die grootste uitdaging lê by die taal onderrig, maar dan wil ek ook sê dat het by die kreatieve skryfwerk, want die kind kan nie skryf my antiloop daar nie. Sê, hy kan nie, want ek moet vir hom afmerk. Hy moet sê, my tannie loop daar in standaard Afrikaans en dit sal een regmerkie kry. Maar weer eens is het, gaan terug wat prof gesê het van die CAPS curriculum. Die CAPS curriculum hou vir jou so in een boks om te sê, jy onderrig vir graad 12. Want aan die einde van graad 12 merk ek jou vraagstelling. Die tannie in die Kaap waar hy kapot sit, sy merk jou vraagstel en sy moet kan verstaan wat jy sê. En kom ons vat het, sê maar, dis a anti wat die is gewoond is aan Kaapsie. En die kind skryf my antiloop daar, gaan die tannie vir die kind afmerk, want sy verstaan nie die omgangstaal wat die kind inskryf jy. Ek wil nou net dit sê, baie geluk, meneer Jonas, ons wist moest daarom van nationaal, maar ek wil ook net sê, ek is so verblijvend om te sien, hierdie drie jong mense, en om te sien dat hulle kan voortgaan, so dat professor Saal, professor Stewart, meneer, julle kan maar aftree. Hier is eintlik 'n lekker gevoel wat jy kry, want hier sit jy met denkers, kritiese denkers, en hulle gebruik die taal as 'n voertaal. En ek wil net by sê dat taal is 'n kommunikasiemiddel, en ons moet nooit weer teruggaan, en ek wil dit noem, want ons moet ons, want julle is ons leiers, ons moet die taal sien in die diversiteit van ons land. Al sien ander dit nie so nie, moet ons altyd onthou dat hierdie taal wat ons besig, ons praat nou, juffrou is heeltemal reg, allemaal wat gepraat is heeltemal reg, maar moedertaal onderrig en hierdie infrastruktuur wat ons vandag hier het ons 'n infrastruktuur wat vir ons help om hierdie gesprekke te hê. Net hier langs, en het is een bekweenie, is het koza. So hoe gaan ons Afrikaans gebruik
om al onze moedertalen te omarmen. En dit is ook belangrijk voor u als jong mensen. Ook dat ons niet weer moet teruggaan nie, maar dat ons moet kan voortbouwen. Onze kinders van u die mag, is ons onderwijzers. Jullie die mag in jullie handen. Om hier die kinders niet te zeggen, nou is ons weer brein, ons is goed genoeg niet. Jullie moet gebruik die taal en jullie moet gebruik hoe hy kan gemakkelijk gaan voel, maar ook om te gebruik om onze nasie voor en toe te vat. Dank je, meneer Jonas. Dit brengt me mijn volgende vraag aan Zizel. En ik denk dat gaan baie aansluit wat Marlene nou gesê het. Culturele cohesie, waarin taal een belangrijke rol speel, is een belangrijke component van adolescentontwikkeling. Hoe kan taal een rol speel in die skep of die kweek van verdraagzaamheid, wederzijds respect voor taalbeheerbariteite binnen die Afrikaanse taalgemeenskap? Een beginpunt daar is dat jy gaan nie verdraagzaamheid of respect hee, of wederzijds respect as jy nie blootstelling, bekendstelling en dan uiteindelik een begrip het nie. Ek denk, vir ons is het misschien een beetje anders, ons drie wat hier sit, wat jy het groot geword in een heterogene taalomgeving, hoe kom Afrikaans 144 of 178 na vore. Maar ek denk, dit is eerst die blootstelling. Nee? Want jy het mense wat in een homogene Afrikaanse taalomgeving woon, wat nie so bewus is van ander taalinvloede of ja. Het gaan aan beide kanten van die spectrum toe. Dit is nie net witsprekers nie. Kom, stel het nou maar so rond uit. Dan het nooit hier nodig dat al bekendstelling is. Hoe stel jy iemand bekend wat gewoond is aan een sekere variëteit, aan een ander variëteit, dat die mens daai, dat jy daai omgang het, dat jy daai interaksie het, waar, hoe klink jy Afrikaans, hoe klink my Afrikaans, oké, maar kom net tot die besef, ons het dieselfde wortels. Dit wil nie sê, dit is terug naar daai ding van, een variëteit is nie belangriker, of het een hoër status as een ander variëteit nie. Alle variëteit is gelijk, maar oké, dit is die mooie sinnetjie, maar wat sien ons in die praktijk? Nee, dis nou die, as jy een bietjie verder denk, dan wat is dit wat gepubliceer word, wat is dit wat voorgeskryf word? Maar dan moet jy ook sê, dit wat voorgeskryf word en dit wat gelees word in die media, is daar die wat kan en is daar die wat dan doen, wat hulle moet doen om blootstelling en bekendstelling te kan bewerkstellig. Jy sien nou nie, dit is altijd ook die ding van Kaapse, wat baie aandag krijg, maar hoekom het ons baie Kaapse sprekers, maar daar is hulle maar Makulans, of selfs Weskus Afrikaans wat anders klink, is mens dink in die gedigte van Jolyn Phillips bijvoorbeeld, het is anderste as wat Ryan Pedro wat nou, wat sit keramiekoinkies, pink keramiekoinkies, sit ek binnen, like anderste, en dit lyk weer anders as Nathan, en as Ronaldo's Afrikaans, en ek dink nie, daar is, jy weet, in wiskunde op school, weet, ons doen calculus, meetkunde, algebra, wat is daar nog, trigonometrie, maar dan hoekom is dit by taalkunde of by Afrikaans, kom dan, weet, een voorgeskrewe boek, wat nou die alfa en omega van alles moet wees, drie gedigte die hele jaar nie, rest van die tijd sit en kyk jy DVD van die juffrou is bezig om die skoolse skoonheidscompetitie te reël. Ek sê nie, allemaal nie, maar dis wat gebeur, want my gebeur het, my school was net die ander kant. Ja, maar oké, okay, wacht, voor ek weer terugkom by die skole, maar dit moet iewers begin, en as die mense die curriculum kan verander, dan het jy een groot probleem, want waar moet die mense die blootstelling kry? Dan kry jy moet jy hoed ook afval vir dubbel medium skole wat het reg kry, dat dit nie net na een taal toe vir nie, ook nie sal wat so vir Afrikaans, wat nou vir Engels is nie. Want hoe kry jy dit reg, dat twee tale langs mekaar gelijk bestaan, en al twee gelijke woorde? Maar kom, ons het gaan weer terug by die blootstelling, dan die bekendstelling, en dan begrip. Toe ek jonger was, is het wel lekker om taalmuseum toe te gaan, want daar is een ruimte, ek weet nie of het nou nog so is, is een bietjie langklaas daar, waar jy oorfoon op jou oor kon sit, nou kon jy verskillende variëteite oor, kon jy kies, wil jy Griekwa-Afrikaans oor, wil jy Namakolandse Afrikaans oor, en ek vond daar over so een videoekie van een meisje, wat sê, sal nie gaan om die maan, sal jy rokie, vond het is waar rokie achter toe, maar ek denk, dit was een voorbeeld van Bolandse Afrikaans, maar, en dit het by my blij geblij, en dit vol die blootstelling gekryd, en die type materiaal moet wijd beskikbaar gestel word, want nou, dit is baie mooi, iemand publiseer een digbundel, nee, want nou kan een mens hier regmerkie getik, dit is gepubliseer, maar hoe gaan jy seker maak, iemand lees dit?
En dit is voor die school en universiteiten inkom. Nou, ek kan wel sê dat my Afrikaans in Nederlands, verskom ons nou van die onderwijsdepartement se Afrikaans, maar in eerste jaar het ons 178 allemaal som en dan nog na jylle onderwijs Afrikaans en ons gaan aan met whatever 178 raak, 278 en 378 en dan hoe neers. En daar, ek bedoel, ons het die hele spectrum van protestliteratuur gedek, waarna professor ek volgend verwijs het. En dan sit nogal so my skielik snaaks hoe jou, miskien jou diverse klasomgeving, dan verstaan allemaal skielik hierdie Afrikaans, nee, wat nie soos jou Afrikaans lyk nie, maar nou, hoekom werk het daar, maar dan in die breë publiek werk het nie, en is ons skielik al hierdie van iets wat anders is as myne. Hoekom is daar hierdie bang vir dit wat anders is? Hoekom is het so moeilik om te omarm? En ek weet nie of het is omdat die mense by die, kijk, mens volg maar die voorbeeld wat vir jou gestel word, nee, maar die mense wat hier sit is mense wat allemaal voorbeelde stel van kom ons omarm, kom ons hou van diversiteit, maar nie allemaal is so nie, nee, dis nie ons wat hier is nie, oei, vir ons ek nou ook weer, maar ja, ek dink, ons moet allemaal weet, die boodskap van ons wortels is dieselfde, ons het dieselfde wortels, en ek dink Afrikaans kom probeer baie hard, om allemaal bewust van te maak van, het maak jy so hoe jou Afrikaans lyk nie, maar mens, jy weet, die semiotisch gesproke is, mens, is dit wat hulle sê, maar dit doen is ook nie dieselfde nie, maar die SPA doen wonderlijke werk, iets soos die woordboek van Afrikaanse taal, wat, jy weet, Afrikaanse wydste omvang probeer vastvang, die OTR doen wonderlijke dinge, maar, ja, ek weet nie, dis die blootstelling, bekendstelling, begrip, dan net, daarby som, as mens aan die blootstelling, bekendstelling, begrip het, wat dan van culturele toeëining of appropriatie en dan culturele waardering. As ek gaan begin praat van tramakasie, shukran, so is allemaal live vandag, of as ek gaan sê, jy praat soos dat wat skeer, dat in Makoland het kom, na Makolandse Afrikaans, gaan dit dan ook aanvaardbaar wees, of is ek dan bezig met culturele toeëining? Nee, want herstandisering, of ou van professor Scholl's herskipping van Afrikaans, maar dit is baie breer, het sê baie meer wat het is, want kijk, alles bestaan apart, maar die herskep sê ons, gaan dit nou saam maak en dit gaan een verenigde iets wees, want herstandarisering klink soos reels. En niemand hou van reels eigenlijk nie, al wil ons daar behou, anders dit die pad ongeluk en so, maar as ek nou so begin skryf in die herskeping van Afrikaans vind organisch plaas, want jy kan dit nie forceer nie, want het is so, as meer mense Suid-Ooster kyk, meer mense kyk Arendsvlei, meer mense lees die son, jy taal toch die taal gebruik op, jy bedoel dit, dit is so assimilatie werk. Gaan het dan ook okay wees as ek ook praat, as ek ook vir jou sê, ouwe, jy weet, is af die pavement, jy weet, is dit dan ook okay? Jy weet, ek vroeg maar net, want ek dink dit is ook een gesprek wat geheim moet word. Ja, ek dink dit is definitief ook belangrijk vir ander inheemse tale om daar te kom, om te groei. En my siening is altyd dat Afrikaans in die beste posisie is om die ander inheemse tale te help groei en te help vorder. Maar ek dink ook, daar is nog soos goeders in ons eie huis wat ons moet regstel. En dit is die goed waarvan hier nou gepraat was rondom die herskeping van taal. En ek dink die oomblik wanneer ons in ons eie huis goed kan begin regstel, is ons in die posisie om as een taalgemeenskap ons ander buurmense te help groei. En ek dink, daai oomblik, wanneer jou regering of wie ook al sien, maar hier het buurmense nou saamgestaan en mekaar gehelp, kan ons vir universiteit sê, hallo, excuse, hier is ons. En ons wil dit so hee. En nie net die eentalige story nie. Want nou is ons in een positie om mekaar te help groei. En op daardie manier kan ons voortleef en voortstreef. Want baie mense het hierdie siening dat inheemse tale kan nie geld inbring nie. Of inheemse tale kan nie ekonomiese taal wees of so iets nie. Maar ons moet ook onthou dat natuurlijk was Afrikaans op die tyd die dikding in Suid-Afrika en het geld ingebring. Nou, hoe dan nou? So,
Ek dink dit is baie belangrik dat ons ook self moet begin besef dat dit is nie net 'n stryd of dit is nie eintlik 'n stryd tussen Engels en Afrikaans nie, maar dat is ons eie gevegte wat ons nog in ons huis moet veg of beklei om seker te maak ons is almal op dieselfde pad, ons is almal op dieselfde blad, sodat ons 'n tipe herenigheid kan kry van waar ons staan. Want hierdie oneenigheid maak dat 'n instansie byvoorbeeld daai kan regkry om te sê, dit maak nie saak nie, ons gaan hierdie pad, want daar is nog te veel probleme hier wat ons nie saam met hierdie pad kan vat, en dit gaan ons terughou van ons voorspoed of wat ook al, ons toekoms. Maar ek dink, wanneer ons daai gesprekke kan, nie net gesprekke nie, maar aksie, en dit is aksie wat ons nodig het om saam te stap. Ek dink dit is wat moet gebeur, en dit gaan by ons gebeur as jong mense natuurlik, en dit is net 'n jammerte dat so min van ons jong mense daai aksie sal neem. Maar ek dink dis ook belangrik dat die feestafel moet teruggaan na ons gemeenskappe toe, daar wat Afrikaans brand, om dit te laat gebeur sodat ons kan prosper. En daar moet mense ook erkenning gee vir iets soos dak, nê, wat dak om die eie huis in orde te kon kry, waarvan jy nou ook deel is. Almal onder een dak. Ja. Wat ek vir skrywers sê, maar uitsluitlik altyd maar breinskrywers, omdat hulle onder druk was en nooit gesê word dat hulle mag eers hulle stories vertel nie. Dat ek vir hulle sê dat kom skryf in watewe taal jy. Ek het vir my studente ook gesê as hulle wil vloek, daai gangstertjies, hulle het gevloek soos hulle wil. En dan edit ons dit later uit. Because initially moet ons die story gekry het, die echte story. Sonder die frilletjies wat een mens probeer afsny, dat jy kan grand klink. Ek kan ook grand klink, ek kan mooi Afrikaans praat, ek kan mooi Engels praat. But why? If I want to be now, you know, relaxed and ek enjoy nou die company en so on, ek kan ek mis maar praat wat ek voel en hoe ek dink daaroor. Maar wat ek vir julle wil probeer sê is, my uitgangspunt in hoe ek probeer remedy al die questions wat julle het, is om die breinskrywer op te lei. Om te wil en kan en moet en sien die belangrikheid van waar hy invind het die picture. Ek sê vir hulle allemaal is julle responsibility en as julle van my af weg gaan, gaan kry vir julle julle eie groep en begin nou weer daar vierkie brand. En dan gaat jy nou weer daar vierkie brand en so. Is een netwerk wat ek probeer vorm en dit is ook iets wat uit ons mengelmoesdichter se lees uitgekom het waar die NFR is weer ons mentor is. Is om een spinnerak effect te het van elke keer nog een web ergens na te spin. Sodat eerstens, geef vir die mense eers validation, because hulle weet jy as hulle mag het doen nie. Niemand het wil het gesê nie. Nou, eerst moet ons gevalideerd word, ons skrywers se responsibiliteit, is net van haar storiekies maak en gedigte, en dan staan jy met die plak, en dan smaal jy, en breek jy bietjie oor, en nie, die is waar het gaan nie. In fact, without that, die is die lantentjies. Soos ek wil gesê, die is maar net om vir ons te sê, kap aan, meisie, kap aan. Maar het gaan oor, is vir ons breinmense validate that there is a story that you can write and write it in your mother tongue. Write it in die tong wat jy gehoor het voor jy gebore gewees het. Because dit is die tong wat jy ken, dit is die tong wat jou echte plek gaat weergee. En dan kom ons na die party toe, gaat sit ons langs die feesttafel wat jy van praat. But as ons nog eens gevalidate is, because that's where it starts, then nothing can happen. There is no route, no way. So skrywers, mense, julle wat gebemagtig is met 'n talent, it is your responsibility, you must wake up every day and make it your life's work to get someone else to join your journey. Dit is wat jy moet doen. Ons is nou weer amper soos, wat is hy gewees, 1994, 1985, ons gooi weer klip nou. Ons is weer besig om allemaal eigen te doen, but now we do it with a tongue and with a mind and with a pen. Ons is weer besig om te protes. Because ons is nou klaargevaard, hoe, nou kan ons vout, right, klaar, kwaai. Right, kwaai. Nou moet ons die mense sy binneste validate. Because now they have a right to do something in their skin. Maar hier binnen is hulle weet nog nie hoe die twee met mekaar praat. So let us all, right, us, gaan uit mense en gaan haal die mense en sê vir hulle mag skryf. Sê vir hulle kan skryf soos hulle wil. And then when they get onto the standard, as hulle daar kom, whatever that is, because I don't know what that definition is.
Ik heb die begin met mijn journey ongeschoold en ik is altijd ongeschoold. Alhoewel ik mentor aan de mensen. Because ik mentor even hulle op die boekenkennis wat mijn professor wat daar zit voor mij gegeet. Because that I just learned under 2 years ago. Ik mentor al voor mensen al uit mijn hart uit, because schrijf kom hier uit. En hij is een plek waar ik onderrug krijg van voor ik geboren is. So that's where we need to start. And then you will see, but it's already happening people, moet je worry nie. Die viertjes aan die brand, die pot is op, die ingredients en alles, ons moet net het koek toe daar. Hi Amal, ek wil net weet, wanneer sê ons dat die is embracing and accepting a variant in wat reek ons die lijn en sê, you are simply fetishizing and appropriating my variant, want a wit mens kan oor brein mense se ondervinding skryf and they can advocate for us, maar hulle kan nie in my stem skryf nie. They can't write in my voice. So waar trek ons daar die lijn? En dan sê ons, oh, jy aanvaar ons, jy embracing us, of nie, jy simply, jy fetishize hoe ons praat, jy fetishize my kultuur, jy fetishize wie ek eintlik is. As ek antwoord is, ek weer besig om te appropriëer of iets af te doen, so... Ek wil net sê vir die onderwijsmense, ek was 9 jaar in die onderwijs, onthou, jy is die koning in jou klas. Jy kan maak net wat jy wil. Al sê caps, jy moet 9 standaardtaal doen, 1 kaaps, jy kan tot die mag en kaaps doen, na jy jou werk gedoen het met hulle. Niemand kan jou iets aan doen, jy kan maak net wat jy wil. En is ook belangrijk om vir die kinders dit te laat verstaan, dat jy is ook veeltalig as jy kaaps en standaard Afrikaans verstaan en Engels. Ne? Wat is een machtige instrument as jy kaaps en standaard Afrikaans taal vertaal. Dan kan niemand jou iewers te nakom nie. Jy kan alles hanteer. So dit is die ding. Ons veeltaligheid is ook dat jy die variaties onder beheer kry. Allemaal van ons. Allemaal van ons. Goed, en dan laastens net, ek het iets opgetel met die woordboek van Afrikaanse taal wat ek net wil regstel. Professor, ek praat met jou ook. Die woordboek van Afrikaanse taal is die enigste woordboek wat Afrikaans in sy totaliteit probeer weerspiel. Van altyd af. Ons is nie een standaardtaal woordboek nie. Die HAT is een standaardtaal woordboek en ons het om begin. So as jy dink die HAT is wonderlik, dan sê die VAT is wonderlik. Ons het ongelukkig die kopiereg verloor deur een van ons eie ouens wat vir homself wil geld maak. Dit was maar altyd so. Ons het nou Dr. Gerda Orendal. Sy het daar doktoraal geskryf oor die herstandardisering van Afrikaans. Ek het nou vir haar gevra van Augustus af om net Kaapse Afrikaans te doen. Dis al wat sy doen. Van A tot Z. En as jy nou van, ek het laas vrijdag haar eerste stuk manuskrip gekry. As jy nou vandag sy burger oopmaak, hierdie wonderlike pryswenner vrou, toe jy so terugstap, toe praat jy van skarrel, ne? Slaan vandag sy burger oop. Daar is een woord van die week, met die WAT logo daar. En die woord van ochend is skarrel. Net die 2 Kaapse betekenis is daar, net hulle. Gaan kyk bykie daar. So, gaan aan, hoe sê jy, kap aan, doen het, jylle mag, doen net wat jylle wil. Solank jy doen wat jy moet doen, kan jy nog baie ander goed doen. Laaste opmerkings van die paneel, Monlie, gaan ons by jou kom, begin. My laaste opmerking sal wees dat daar, sal meer platforms moet geskep word vir die verskillende variëteite van Afrikaans. En ek praat nou van die klaskamer perspektief af. Baie leerders sal aanklank kan vind by die taal. Nie net dit nie. Baie leerders sien Afrikaans as net nog 'n vak, omdat daar nie in hulle variant gepraat word. He. Hulle onderwyser klinkie so nie. So as die onderwijsers die soekwillinkie, dat praat ek verkeerd. Het is altyd waar hulle kom. Op die ou einde, en dis waarmee ek wil afsluit, op die ou einde moet die leerder uit die klaskamer kan stap, oor die drempel, en kan sê, ek was myself vandag in my taalklas, ek is die koos. Dankie. Vraag na appropriasie plom, maar ons gaan beweeg daar, want dit is seker maar gesprek op sy eie, maar dit is baie geldig, want een mens wil hy allemaal moet eienaarskap neem van hulle eie Afrikaans eers. Ek dink, ja, die mooie woordjies, die narratief wat bestaan van gedeelde pyn en mooi, maar wat word gedoen vir iemand wat
nog nooit gevalideer is, bestaan nie. Deur my, wat is dit, my historiese, wat ook al, is my bestaan outomaties reeds gevalideer en nog steeds, al is ons na 1994, maar wat van iemand wat kom, ja, wat sy ouma en oupa se ma en sy pa nie gevalideer is nie, en hoe, nou het jy skielik gelyke regte, nee, maar wat maak jy daarmee, hoe beteken dit vir jou iets as jy nie weet hoe met 'n exit nie, nee. En ja, Afrikaans het daar een rol te speel, maar ek dink ook Afrikaans het een baie groot rol ook wat die validatie weggevat het, en kan het teruggegee word, want ek dink Engels gee nou die validatie nie, want die beweeg, soos ek het verstaan, is het wegbeweeg van die seer van wat veroorsaak is. So, neem my eienaarskap, maar dan moet ons besef, elkeen kan het nie op sy eie doen nie, dit gaan saam gedoen moet word. En, ja, ek dink rarig, ja, ek weet, my Afrikaans klink nou so, nee, dis wat het so moeilik maak om woorde te gee aan wat ek sê, want ek kan nie help hoe ek praat nie. Maar, kom ons probeer vir mekaar nie die blootstelling gee en die bekendstelling met begrip. Ek kan dink dit is akelig, dit is bitter moeilik om iemand te vertrou as jy dink, hoe die as het julle twee was wat nou mekaar gepraat in gesprek, hoe dit 40 jaar gelede sou gewees het. Maar kom ons begin om mekaar te vertrou. Ons drie vertrou mekaar nou al, want is ons Afrikaans wat mekaar bind. Maar kom ons leef dit en neem die aksie. Wat sal die aksie wees vir 'n gewone persoon? Ons almal hoef nou nie 'n boek kan skryf nie, maar gaan koop die boek, lees die boek, resenseer dit, praat daaroor, skryf 'n online resensie, gaan like dit, share dit op sosiale media en wees deel van die oplossing. So, ons was toe nou in die wiskunde klas. So aan die begin van die jaar, en die student, hy is van die Kaapse vlakte, en baie slim in wiskunde, en die docent vraag toe vir hom, wil jy nou nie die antwoord vir ons op die bord skryf nie? Hy sê toe, ja, hy gaan vorentoe, en my moet nou verduidelik ook, en hy die ou verduidelik, en hy glip die ou het nou heel tyd mooi standaard gepraat, en toe glip Jay uit, en allemaal lag toe nou, en ek vond nou, ook al lag amal nou, maar ek sê, ek is los het toe daar, en die docent vraag, maar hoekom lag jylle? Hulle sê, nee, maar wat snaaks? Sy sê vir die student, luister nou meneer, jy is vry om te praat net soos jy wil. As jy voel jy wil Kaaps praat, dan praat jy Kaaps. En as jy wil lag, dan lag jy buite. So ek wil nou vir julle allemaal ook sommer nou sê, as jy vry voel om te praat in die taal waarmee jy gemakkelijk is, dan doen jy dit. En van nou af praat ons bykie Kaaps en wiskunde. En het was toen nou al heel tyd so. So daar was vir my nogal so positieve noot, dat die docent toen nou vir die student sê, maar as jy wil Kaaps praat, praat Kaaps. En dit nogals met wiskunde hoor, jy hoor het maar soms en nou en dan in die Afrikaanse klas, maar in wiskunde ook. Maar ek denk my uiteindelike punt wat ek dan nou ook wil net mee afsluit is dat, soos ook Dr. Marleen genoem het, op die einde van die dag gaan taal daar oor om te communikeer. En wat ook vir die prijswenner ook net gesê het met dit wat sy doen en op die einde van die dag gaan het ook oor stories. Het gaan oor ons stories wat ons hier binnen het, wat ons met mekaar wil deel. En mekaar's stories kan mekaar inspireer. En ek glo almal se stories hier binne het vandag 'n groot waarde en is 'n tipe goud werd wat terug moet gaan in ons gemeenskappe, wat ons jong mense moet hoor. Want dit is iets wat ons kan sien as 'n lig en iets wat ons kan gebruik om uit ons omstandighede uit te styg en uit te reik. En natuurlik is daar ook die validation en natuurlik ook, want baie van ons jong mense sit in ons gemeenskappe en hulle weet nie wat hulle passie is nie. Hulle weet nie hoe hulle uit die donker te gaan uitkom nie. En op die einde van die dag is dit ons wat hier sit met die stories en met die stories van uitreiking en die stories van sukses. Die stories is nodig om vir die jong mense te gaan sê, dit is moontlik. En op jou einde van die dag gaan dit oor ons as mense.
in 'n breë aspek. Dit gaan oor mens wees, dit gaan oor wie is ons en waartoe gaan ons. Baie dankie. William Giselle Monley. Die gehoor sal saamstem. Wat 'n interessante gesprek. En wat 'n voorbeeldige veelsuidige kinders. Nee, ek moes dit een terugkry van toe William eet begin oom in die rigting van oom. En dou 38 jeugdige gewees, nee, volgens Malema. So namens die Afrikaanse Taalmuseum, se bestuur, die raad, wil ons vir een en elkeen baie dankie sê vir julle bereidwilligheid om na die Grendel tydperk julle koppe uitgesteek het, jy weet. Ek weet dit is moeilike omstandighede gewees, maar ons moes dit 'n manier vind om hom so 'n bietjie glans, jy weet, en fisiese kontak te hê met ons gehore. Van die raad, van die bestuurse kant af, hoop en vertrou ons dat julle die oggend met ons geniet het en dat die versnapperings wat hierna verdien gaan word ook op 'n hoogtepunt sal eindig. Junita, so William, Giselle, Monley, baie dankie vir julle bydraes. Baie dankie en geluk aan al die ontvangers van die Nebel Alexander eerbewyse. Het was regtig 'n plesier om julle te hê. Baie dankie. Ja, ek wil ook net namens ons al drie baie dankie sê vir die geleentheid. Het was baie lekker. Baie dankie meneer Jonas en dan ook aan die ATM. En baie dankie vir ons geskenkies. Kinders hou van geskenkies. Goedemorgen, dames en heren. So goed, mijn naam is Niels. Nou, ek is die equivalent van een verjaarsdagparty ouwe dat die koek uitspring. So basis wat gebeur is ek moet julle verras. En die verrassing is julle nie clue wie ek is nie. Nou hierdie week gaan ek en ek sê vir Jonita ek sal sing, maar ek het niks om aan te trek nie, want ek is so dik geraak deur COVID. En die ooreenkomst is toe dat die taalmonument sal vir my soet koop. So ek sing vir my soet volgend. En die grap is, dis nie 'n grap nie. Nou gaan ek maak ons toe en ek sê vir die perd, jes, en hulle sukkel met my, want ek kry nie die ding om my te pas nie. Naderhand raam my sê vir meneer, ons maak nie soet vir dik mense nie. En dit het my so getref, want Afrikaans is so fantastiese taal, en ek het geweet wat hy bedoel. En het is so lekker om te kuier in my taal vanoggend. Nou, waar is, o, hier is my dansers. Hoe gaan dit? Sê gou vir my, is jy seker ek moet daai ding sing? Kan ek die story vertel? Dames en heren, dit is nou werklik verhaal hierdie nie. Waar die lied gaan. Paar jaar terug, want ek is nou al oud, is ek in die vloot gewees in 1989. En ek vat my familie Simonstad toe, om vir hulle te gaan wys waar ek in die basis is en wat daar gebeur. En op die stasie is daar twee fantastiese karakters. Ons noem hulle Magatiepe Marai. En ons het as 'n familie van hulle gesit en kyk, hulle was regtig, ons hulle het ons so gevang. En hulle beklei, maar hulle is nie aggressief nie, jy weet, jy kan sien hulle nou net, is lekker einde van die maand seker gewees. En die dame vat die bordel en sê, breek hom stikkend. Maar ek weet ook nie hoe kom nie, want sy kan hom nie eindelijk handle nie, maar sy gooi vir hom so, maar nou weet ek, hier kom een ding, ne? Ons bly doodstil en sy sê vir hom, ty, kyk ty vir my. Maar nou is die arme ou confused, want sy wys hier en haar oor is hier, maar sy sê vir hom, ty, sy sal die ding nooit weer sien nie. So 30 jaar later, dit is een ware verhaal, eerlijk waar. Nou moet ek die album klaarmaak en dit is een baie stereotype album, al die Afrikaanse stereotypes, tot my eie mal mense wat twee kortbroeke dra as hulle koud kry. En ek besluit, ek gaan oor hierdie mense skryf. En ek maak toe my eie lied op, want ek kan nie daar skryf nie. Ek hoop nie julle vat offense nie, ek is baie lief vir die mense, ek is een van hulle. En ek sing vir die lied met die naam van Gatiepe Marai. Onthou jy nog van oma Rai? Sy groot geraak in Saldana Bay. Sy vis gevang op papa's skoot. Geleef op liefde en een stukkie brood. Oes is woke up toe om a life te maak. Sy blomme verkoop boe in Adelie straat. Sy terveel draaie by die jail gemaak. Terug lange baan toe, want sy is te kort van draad. Sy soek een viskus, oh, om meer te trouw.
pap sa boog om zele kabeljou, sy is de Weskus vrou. En dit weet sy nou, riel was mossel zonne tanne kou. En dag het gaat die piehout gaan laai, my vader noster na my oma raai. Sy sê ek byt jou nou, ek gaan jou blaai. Sy laat wei don kry, jy moet jy stanne laai. Hy sê jy het groot geraak en jy lyk so vry, as party op sin en Lena by. Riel dans pap sa to die hane kry, skuif die hout, jy gaan my moed laai. Sy het haar Weskus om mee te trouw, een papzaak boog om zele kabeljou, sy is de Weskus vrou. En dit weet sy nou, riel als mossel zonder tanne kou. Ja, gewoonlijk draai ik om en ek doen hierdie dans, maar het is so dik. Gestaan sy. Nou weet ek nie wat die note verskil, ek denk is het hier. Gaan sy. Sy het haar Weskus om mee te trouw, een papzaak boog om zele kabeljou, sy is de Weskus vrou. En dit weet sy nou, riel was mossel zonder tanne kou. Sy het haar Weskus om mee te trouw, een papzaak boog om zele kabeljou, sy is de Weskus vrou. En dit weet sy nou, riel als mossel zonder tanne kou. Riel als mossel zonder tanne kou. Riel als mossel zonder tanne kou.